is die een waarvan ons wacht nou. Dis Premier Liga finaal. Kom ons kyk na die spanne soos hulle op die veld gaan draf. Rasco United eerste, Neil van Vieren, hy is die loskop. Loskop voor hy, Neil van Vieren, Gerard Tirion, hy is die hakker. Nummer 2 trui op die rug daar, dan sit Chris Swanepoel. Nummer 3, die vaskop sit. Slot, 4 slot, Jandrey Lambrecht. Dis die nummer 4 slot daar, Jandrey Lambrecht, win maar rust. Die kaptein, en die 5 slot. Hy is die man wat vanaand sy boetse ophang, hy sê die toks is klaar. Nu die neetlink gaan die 6 flank, is die 6 flank, die 7 flank is Thomas Kali. Hy gaan vaskop flank speel. En dan is het Dian Blom, hy is die 8ste man, is Dian Blom. Pieter Jansen van Vieren. Gaan skramskakel speel vanavond, Pieter Jansen van Vieren, Henrico van Sail. Henrico van Sail, hy is die loskakel, hy kan lekker dikteer, Michael Hummel. Michael Hummel is die linkervleel. Binnencenter is Martin Cronje. Martin Cronje, Henry Kanju is die buitencenter. En dan Shelton, Carlton Stevens. Carlton Stevens, hy is die rechtervleel. En die achterspeel, achter, heel achter, laatste vesting is Daryl Vries. Jonathan Goliath, Jonathan Goliath, hy is die plaasvervanger hakker, die plaasvervanger voor hy, Jason Benadi, is die een, en die ander plaasvervanger voor hy is Jan Tron. Hy is nummer 18 op sy rug. Dan is het Greiling Koopman, hoe, klip, hy is al lang daar, nummer 19 op sy draai vanavond, Felix Humphries, nummer 20. Felix Humphries, nummer 20. Nummer 21 is Herman Stroo. Nummer 21 en 22, Mornay Blou, Tossa Blou, soos ons hom ook ken daar. Hy die syde uit, Unam. Hulle gaan soos volg op die veld draf. Simon Kanimi. Simon Kanimi, hy is die voorry. Nummer 1 voorry, Bigman Kaura. Bigman Kaura, hy gaan die hakker speel vandaan. Sy dame sê dit alles. Houd die vij. Hy is een sterke derduivel daar op die nummer 3 voorry. En Simon Haitembu. Simon Haitembu. Reinhard Kalsen, die nummer 5 slot. Hy het ook al voor hom, hy het ook al van hom verwerf daar. En dan Gilad Plaitis, is die 6 flank. Hy is die man wat die ballen moet gaan haal daar. Barry Kande. Barry Gande, hy is die kaptein en ook die 7 flank daar. Cameron Langenhoven is die 8ste man. Skramskakel is Sunday Haitembu. Sunday Haitembu, hy is die, die loskakel is Renier Benadi. Renier Benadi, hy is die loskakel. Dan Sherif Taitis. Hy het baie spoed, hy is die linkerveel. Sherif Taitis, hy is een goeie speler, 7 speler. Kamlo Martin. Kamlo Martin is die binnencenter. Milan van Wyk is die buitencenter. En dan die rechtervleel. Is Paulo Andrews. Paulo Andrews, hy is die rechtervleel daar. Baie spoed wat hy het. Lorenzo Luis, hy kan baie goed aanval van heel achteraf. Hy het baie spoed. Sean van Wyk, hy slaat ook hier onbekend nie. Hy is die reserve plaasvervanger haker daar. Die plaasvervanger voor hy man is Alec Botha. En die ander plaasvervanger voor hy man is Graeme April. Nummer 18 op sy rug. Gaan hy dra. Dan is het Kami Mizi. Hy is nummer 19. Hy sal daar op die slotposisie met dienst doen. Cameron Klaassen is nummer 20. Hy gaan die waarschijnlijk daar by die skramskakel los. Want Clyde Besser is nummer 21 plaasvervanger en dan is het Delron Brandt. Delron Brandt, nummer 22 op die rug. Dis is hulle op die veld gaan draf. Dit is in die Premier Liga finaal. Trasco United in Unam. Spanne wat hulle verskeiding hier op die veld gemaak het daar. Win maar is gepas voorgedraf vanavond. Nie net as kaptein nie, maar ook aan sy laaste wedstrijd vir United. Hy sê hierna is het tyd om die stewels op te hang. Is klaar. Hulle gaan onvoorwaar mis daar. Meneer Oscar Lambert. Meneer Oscar Lambert, hy is die skeidsregter vir hierdie wedstrijd. Is meneer Oscar Lambert. Hy kan daar ook sy handen vol hee later aan. We wacht 4 werke hier so. Nimbabwe's rugby, Nimbabwe's klap rugby, dis die besigheidskant, dis die laaste gedeel. Laaste is van die laaste, is dit wat vanavond hier gebeur daar, die Premier Liga finaal. Vroeger vandag die Reserve Liga finaal wat gedeel is dier Wanderers, en hulle het vir heel wat rugby klap lekker ver gewen. Hier Oscar Lambert, hy is daar in die middel van die veld, by Benadi. Benadi, hy is die loskakel van Unam. As ons daar kyk, Grootweg, afwachting, nou wacht ons voor haar eerste contact. Elke speler, elke voorspeler, elke speler over die veld, wacht nou. Laat hy net die eerste contact maak.
Meneer Oscar Lambert sê, dit is sikke tyd. Die Namibia rugby in die Premier League finale, hy is op aan die gang. Oog, daar rank hulle daar by United, en die bal wat uit is. Hulle kon nie die bal daar by meester, dit is United, Trasco United, hulle kon nie die bal by meester daar nie. Die bal daar ook bietjie sleg gelees daar, en hy is uit. United, hulle kan die bal ingooi. Gerard Tyrion, hy is die man wat kan ingooi in die lijn staan. Kom ons kyk daar uit vir Winbar Rust. En dan het hy ook vir Lambrecht. André Lambrecht, denk ek, as ek daar sit hier, Lambrecht, dis sy naam, ons het ongelukkig net die van hy voor my nou. Rankele hoogte, United, dis United wat die bal afgevat het in die lijn staan daar, kom ons kyk, daar die man recht gerol daar af, United, daar kan jy nie, is United, hulle die bal af daar, Silas Kramskakel, Haitembo, Sunday Haitembo, dis hy, bal af voor hem toe gevat, kom hy uit daar na United se kant toe, een van die groot voorrijmanne daar, Wey, dis die man wat daar voor hem toe gaan, man wat daar voor hem toe gaan, geel hem uit Benadi, geel hem uit hier, Junem wat baie lekker rugby nou speel, baie ondernemende rugby speel, as wil die bal die werk doen, lekker kort aan gee, speel hem lekker rond aan die middelveld, die Oscar Lambert blaas daar op sy vluitjie, gee strafskop, hy sê die man het nie weggerol daar in die Duitslag, die man wat die Duitslag uitgevoer het moet weggerol, hy het nie weggerol nie, dis Louis, hy gaan paal het die skop, elke punt tel, daar is die bonuspunt, of sikke staak so goed, nou nie, nou wil ons net die wedstrijd wen, dis eindelijk al wat ons nou moet maak, Louis, hy is die jyl achter, van Junem, FNB Junem, hy is die jyl achter daar, hy gaan paal het die skop, redelijk een makkelijke skop, recht voor die paal, kom ons kyk wat maak hy met hom, hy maak hier fout hier, dis 3-0 hier in die begin, sommer vroeg in die wedstrijd, is het 3-0 vir Junem. Sê het weer daar, kyk daar, Louis, baie makkelijke skop, tree hy terug, makkelijke skop, en hy skop om tussen die palen deur, 3-0, dis wat hy sy span laat voorloop mee, 3-0, kom ons kyk hier die achterlijn van Junem, hy is blitse, klomp vinnige manne wat hy het in hierdie achterlijn, aan United se kant, kom ons kyk, hulle stempel sal afdruk elkeen vroeg in die wedstrijd, die man wat die vroeg brees geslaan het, die man wat daar ver hardloop, het lyk wel die Sunday Haitembo, is die skramskakel, ver gehardloop het daar, en man die 21 op sy rug daar, is Colin Besser, of Besser, ek sê wie Colin is nie, maar hy is die man daar, die 21 huis op die veld sien het, strafskop Junem, United, hulle loop bykie op die deur, onder die vluitje van meneer Oscar Lambert, hy sê hulle was omkant hierdie keer, dit is Benadi, hy die bal in handa, hy gaan kantlijn toeskop, hier van sy eie 5 meter af, eie 10 meter af, 5 meter veld in, gaan hy kantlijn toeskop, skop hy die bal uit, krij nie vent, net die ver veld, hier net so 10 meter, want hy is op die middellijn, dit is waar die bal uit is, op die middellijn, is die bal uit. Kijk, eerste lijn staan van die wedstrijd, Kaura, Big Man Kaura, hy naam sê alles, krijg hulle die bal daar uit, maar hy sê, meneer Oscar Lambert sê, Scrum United, as die eerste scrum nou van die wedstrijd, kom ons kyk, hoe vinnig gaan hulle die ritme daar in die scrums kry, wil ek maar bietjie moeilik, kom net die ritme eerst te kry daar in die scrums, aan die voorkant, dis van Vieren, Tyrion, Swanepoel, Lambrecht en Winmaris, dis die vaste 5 van United. Kanimi, Kaura, Vey, Haitembo, Karelse. Dis die vaste 5 van Junem. Aan die middel. Man met die bal in hand daar. Jansen van Vieren, skramskakel. Hy die bal in hand daar. Vir United. Sakkele. Skram is mooi stabiel. Vir die eerste skram is een baie goeie stabiele skram. United wat loop met die skram, Andriko van sy, hy die bal in die handen daar, kom hulle voor en toe, hy is in die handen daar, van dit lyk vir my Hummel, in die handen, Kanju, word hulle teruggeduik daar, is United wat teruggeduik word hier Junem, kom die bal uit nog altyd, win maar is sy beer voor en toe, wacht hulle vir die bal, strafskop United lyk het vir my, met Oscar Lambert, hy draf ver terug, hy sê, is een man wat die weggerol het nie.
Want dat is Rollins, win maar rus. Hy het laas naweek nie 'n fout gemaak nie. Hy het alles plat geskop. Wat voor hom gekom het, het hy oor die pale geskop. Win maar rus. Hy is ook die kaptein en die skopper van die span al vir baie jare. Hulle gaan hom voorwaar was as 'n man wat al oor die 100 wedstryde vir United gespeel het. Die eerste is ons voorbij. Die bal gestel. Wel is waar aan die verkeerde kant van die 10 meter vir hom. Maar kom ons kyk. Dis 'n skop wat binne sy is. Die windjie het lekker gaan lê. Agte windjie wat nog waai so, nie meer kwai nie. Soos die borgers se flaas hier so. Dis 'n windbar wat so 'n bietjie in die wind gaan inskop. Maar kom ons kyk wat maak hy met hierdie ene. Kom ons hom dop. Kom hy vorentoe windbar. Regtervoet. Oh. Sekerlik nie een van die beste skoppe wat hy in sy lewe al geskop het. United wat baie vinnig daarop gevolg het. Maar is doodgedruk. Is doodgedruk dis Andrews. Paulo Andrews, hy die bal doodgedruk daar in die hande van Benardi. Hy moet die spel begin op die 22 meter lyn. Roep hulle daar, ek sien nommer 23. Hier is nommer 23 op die veld. Nie seker wie dit is nie. Spanlys het inderdaad nommer 23 op die, maar hulle skop hom ver. Dis Benardi, hy het hom ver geskop daar. United, hulle begin hardloop by die bal daar. Bal in die hand, daar is Henrico van Sail. Hy hardloop by die bal, ver, tot op die middellijn. Dis tot waar hy gevorder het. Miroslav Lambert, hy daar een foutjie gesien. Hy sê United, is julle wat fouteer het. Man wat met die skouer daar ingegaan het. Met die skouer daar ingegaan. En is UNAM, hulle kan skop. UNAM wat voorloop, 3-0. Dis wat UNAM voorloop in hierdie wedstrijd. 3-0 loop hulle voor. 3-0. Dis die telling nog. UNAM, Benardi, hy die bal in die hand. Wat gaan hy maak? Hy vraag daar vir die skopkegel. Ja, inderdaad. Hy gaan paal uit die skop. Benardi, loskakel. Eerste skop was Louis, hy is heel achter. Benardi, hy gaan paal uit die skop. Staan die manne daar. Klein om die skop te jaag. Vir ingeval hy daar teen 'n paal vas is of so iets. Kan by die hand wees. Die manne van United, hulle hou die pale daar dop, rig na die skopper toe, beste plek om te wees. En ek 'n baie, baie ver skop, hy het een skopper so meter of wat binnen die halfgebied van United. Dis weliswaar een ver skop, hy is redelijk in die middel van die veld. P.W. Steenkamp wat vroeger vanmiddag een skop gemis het van daaraf, net so aan die ander kant van die middelkolletjie. Kom hy voor en toe, skop hy, kyk die skoes pale toe. As die Steinskruisrechter sê, nee, hy is nie daar nie. Benardi, hy slaag met daar die strafskop nie, die telling bly 3-0 vir UNAM. 3-0 vir UNAM. Dis wat bly, UNAM het nog die meeste van die spel gespeel daar. Ek dink hulle die gebiedsvoordeel op hierdie stadion. As ons gaan presentaties kyk, dan moet dit toch sekerlik wees dat UNAM die gebiedsvoordeel het. Is dit dan Rico van Sail, hy skop af, skop ver, diep af daar. Knal daar oor in UNAM's halfgebied, dis waar hulle wil speel. Skare gesels saam, UNAM ondersteuners die hier by ons kant van die paviljoen sit. Kom hulle met die bal weer. UNAM, kom hulle met die bal. Hulle staan hem op daar. Verder is feitlik in die kwartgebied. Kom uit. Sunday uit Tembo, hy breek self. Sunday uit Tembo, hy word vastgevat. Nou is aan die skramskakel nie. Is een van die voorrijmanne wat daar in die. Hy gaan die skramskakel wees. Dis in elk geval Kanimi. Kanimi. UNAM's ondersteuners, hulle gesels saam. Bal gekrap daar, sê meneer Oscar Lambert. Is een loskram, bal gekrap. Hanne in die skram was dis wat daar gewees. Benardi, wat gaan hy maak? Hy gaan kantlijn toe skop, denk ek. Ja, inderdaad. Benardi, hy skop kantlijn toe, hy maak so. Skop hom uit, wel is haar ook. Nie ver nie, maar dit maak die saak nie. Hy is net so bietjie meer as 5 meter van die doelijn af. Dis waar hy wil wees. Dis waar hy wil wees. Baie, baie nabij, feitlik op die 5 meter lijn van United. Feitlik op die 5 meter lijn van United. Dis van waar hy kan speel. Dis UNAM. Big man, Kaura. Dis die man met die bal in hand. Hy het die bal oor die kop. Hy kan ingooi. Wewe, daar kom aandraf nog eers. Ook vir UNAM. Kom hy uit na UNAM toe. Hulle kry die bal af. Hulle sit hier die losgemaal op die. Hulle gaan dadelijk rond toe met Tom. Kom hy uit. Hulle is so'n stukkie voor en toe gegaan. Daar is die man is een bietjie ruk en plik daar mekaar. Kom hy vir UNAM. Dis Louis die heel achter. Dis so'n bietjie van een sy stapie daar. Dan word hulle teruggeduik daar. Is nog altyd UNAM. Het lyk my dis in die hande daar van Langenhoven. Hy gaan voor en toe. Wag hulle vir die bal. Kom hy uit. Big man Kaura. Hy is die man met die bal in die hand. Hy is die akker. Moet nou nie hou vas op die grond nie. Dan kan jy dalk 'n strafskop teen jou kry. Inderdaad.
inderdaad, is wat meneer Oscar Lambert sê, bal hou vas, op die grond, bal hou vas, nie vinnig genoeg geplaas nie, die steening was nie vinnig genoeg by nie, het lyk my Henrico van Sail. Henrico van Sail is die man wat bal in die hand het. Hy wil so ver as moontlik daar wegskop, hy wil 5 meter van sy doel en al wil hy nie graag wees nie. Hy gaan probeer so ver as moontlik skop, pak hy ook so, skop hy die bal uit, hy kry my die kwart gebied uit, lyk het my tenminste. Ja, assistentskeinsrechter hier aan die hoofd van die veld, weliswaar net buiten die kwartlijn. Swanepoel, hier is Gerard Tirion, hy die bal in hand, hy kan ingooi. Hulle daar een probleempie daar met die skeinsrechterse bedrading. Nee. Sy steenskeinsrechter aan hierdie kant wat ook iets daar kom sê. Oscar Lambert. Hy sê baie dankie vir wat julle gesê het. Ek neem kennis. Gerard Tirion, hy gaan die bal ingooi in die lijn staan. Kom ons kyk wat maak hy. Daar achter is het Windmarris en Lamprecht. Hulle is die manne wat daar achter staan. Kom hy voor en toe, hulle speel hom op Blom. Hier op nummer 2 is Blom die 8ste man, hulle het hom op hom gespeel, hy is lekker lig, hulle kan hom hoog optel. Kan lekker hoog optel, is Trasco United, hulle loop in die losgemaal, loop nog in die losgemaal. Hy verbrokkel so'n bietjie, Unam het nog nie plan om te stuit nie. Loop hulle nog met hom, kom hulle met hom, hulle loop nou. Hulle is altijd op die 10 meter stippellijn. Dis waar hulle nou is op die 10 meter lijn, nou druif hulle hom goed. Nou loop hulle met die losgemaal, ver loop hulle nou met hom, hulle is oor die middellijn al, nou stop hulle. Hans Tijdlom nou, eerste keer wat Unanimig stuit krijg, ver veld geweem, losgemaal. Kier die bal uit daar, kom by Strasco United, is hulle wat met hom kom, en die handen daar van die 8ste man, oh, Unanimig met die bal ons kop, is Benadi, hy onderskep die bal daar, tussen 2 Unanimig spelers daar, hy die bal geskop daar van sy vleel, is Sharif Titus, wat is meneer Oscar Lambert, hy staan hier, aan hierdie kant van die veld, aan die hoofpaviljoen kant van die veld, staan hy al daar, hy sê, hy het een man van die kant af ingekom, by die losgepaal, wat United so mooi gedryf het, het die man van die kant af gekom en hy vraag van Windmarris, Winnies, wat gaan jullie maak? Windmarris, hy roep van Henrico van Sail nader, hy sê, ons gaan kantlijn te skop, meneer Lambert, as een man wat sy skoen verloor het, dis die groot man Kanimi, Sean Kanimi, hy het sy skoen verloor, hy het sy stevel verloor daar, in die is Henrico van Sail, kom hy alweer hier na ons kant toe. Hy skop die bal uit, halfpad, 10 meter, 22 meter omtrent, daar, bietjie nader aan die 22 meter dalk. Skop hy die bal uit, vir Trasco United, Gerard Tirion, hy is die man met bal in hand. Hy is die man met bal in hand, baie talent, hier so baie jong spelers ook hier in die United span. Lyk het of het goed gaan daar by die Filistyne. Die Filistyne het hier die studenten. Ons kyk daar, Gerard Tirion, waar gooi hy, kom hy weer. Hulle gebruik weer vir Blommie op nummer 2, want hulle kan hom hoog optel, lekker ligte mannetjie. Daar kom hy is Windmarris, hy weer weg met die bal daar, maar hy loop hom vast in die groot manne van Unam. Van United, hulle wacht voor hom, kom hy uit. Dit is een manie van United dat die bal optel. Skalmskakel daar, dit is hem van 4 in, denk ek. Hy word vastgevat voor die doelijn daar, dit was hem. Neetling, hy die bal in die handen gekry, dan sit Henrico van Sail, hy gee die bal uit vir Gerard Tirion, hy beer daar aan die doellijn toe, hulle hom nog op en hulle hom weg van die doellijn af, manne word aan die andere kant van Unam, hulle vraag verdediging, meneer Oscar Lambert sê, strafskop United, hier so sit daar die einste blom, hy lê op die naad van sy rug, ek weet, hy het hou daar op sy krop gekry, meneer Oscar Lambert, intussen, die manne wat daar aan mekaar stamp en stoot, dis vroeg in die wedstrijd vir sulke dinge. Dis bietjie vroeg in die wedstrijd daar. Dis die vierde rechtervleuel, Paulo Andrews, wat daar kom, ek weet nie wat maak het nie. Strasco was al lekker klaar toegeken en alles. Windmarris. Hier Oscar Lambert roep vir hom nader. En hy roep ook al hulle kaptein nader. Dis Gandhi. Gandhi, hulle roep hom nader en vir Windmarris nader, hy sê manne, vroeger die wedstrijd, ons moet nou die discipline recht krijg, hy sê tyd is af, praat vir die manne, kom ons praat eers, hy sê die tyd af en hy sê kom ons praat daar, Blom, hy is op sy voete, hy stel daar aan op die knie, gaan gauw bietjie praat daar, lyk van hy is meer doen en wat moet praat, ek weet nie, United, hy voel United was het al recht gewees, inderdaad so, dat is Andrews wat hier van die kant af kom in Boender het.
En daar kom Ruk en Pluk het een bal afgevat het. Waar die strafskop al toegekend was. Hij was ver van die plek af waar die strafskop goed gekend is. Kom aan hartelijk daar. Kom eens kijk. Wat maak hulle? United. Besluit neem tijd. Lijkt of hulle hom gaan tik. Ja, hy sê. Lijkt toch of hulle hom gaan tik, ja. As hy. Hy sê julle moet op die lijn wees, meneer. Op die lijn, meneer. Ja, sê United, ons gaan die skram vat. Dis een bietjie kat en muis daar met hulle gespeel van vieren. Hy sê loskop voor hy man. So wie die kat en muis gespeel was, jylle moet kyk, en toe besluit hulle ons skram hier daar. Ach, United, hulle het een rekke sterk skram daar, kom ons kyk wat gaan hulle met hom doen nou. Ons kyk hulle daar doen, ja. Jun hemself, waar sterk manne daarvoor, Kanimi, Kaurov, Wey, Jaitebo en Karelse, nie een van hulle klein mannetjes nie, hulle is groot manne, dis die vaste vijf. Dan die lyk ook daar fris van, lekker sterk knap daar. Ons kyk, is van vieren, Jansen van vieren, hy sit die bal in, dan gaan hulle grond toe. Ja, strafskop voordeel, reeds daar vir United. As het is, Kronje wat die bal daar opzet, hulle is daar en af in die doellijn. Ah, is toch een 3, lyk het vir my. Ja. Is nie Oscar Lambert sê, ek wil net kyk. Nou kyk, wie staan daar op in die bal? Kom ons kyk daar, as dit sy nommer kan sien. Daar opgestaan het met die bal, hulle gaan nou weer kyk net. En Oscar Lambert sê, ek wil net seker maak. Net seker maak van wie dit was. Hulle stap al terug. United stap ver terug. Hulle seker die 3 is gedruk. Lyk my toch, ja, dis die 6 flank daar. Die Neetling, is die 6 flank. Ek kyk daar na die grootskerm toe, is nogal ver hier van ons af. Meneer Oscar Lambert, kyk hier rechtig daar nie, hy het hier na die assistensgeisrechter te kom. Hallo net weer, kyk, is baie ver hier van waar ons staan. Ek weet hulle sal kan sien nie. Maar hulle gaan toch kyk. United reken die bal is gedruk. Win maar rust, hy staan hier, hy moet palen te skop, hy klap al hande. Hy is redelijk seker, skare daar. Stadion, die hoofd van Leon nie baie leer geword. Na die wedstrijd tussen die Kings en Namibia nie. Baie leer geword hier, baie mense geloop nie, dis lekker cool hier so. Nogtans het die mense uitgekom, hulle kom kyk die klaprak weer. Sy naam meneer Davies, hy hou bietjie sake dop. Weet jy of hier iemand is dat hy dood kan dop hou nie, maar ek dink hy hou maar net altyd. Sekerlik maar die gezondheid van rugby hou hy maar net dop in Namibia, as sulks, goed om te weet. Kyk daar, wat sê hulle? Hulle kyk nog aan dagtaag. Ek kan nie lekker sien nie. Nou kan hulle beter sien. Ons aandag is hier by Win Maar Rust. Hy kyk nog, hy het al hande geklap. Hy het nou net sy hande in die lucht opgehaad. Hy is redelijk doodseker. Meneer Oscar Lambert, hy luister aan sy oorfone wat hulle sê. Is dit 'n 3 vir United? Dan sal dit 'n baie goeie 3 gewees het ook daar vir hulle. As hulle die neuse kan voorkry. Hulle die kans om met 7, en nou 7 te wees. Hulle kyk nog weer een keer. Wat sê hy? Hy sê die bal is opgehou. Wow, United moet ver terugkom, hulle sê die bal is opgehou gewees. Kom ons kyk wat gaan hy met die skram maak. Hulle sê, is hy opgehou of is hy nie opgehou nie? Hulle gaan terug na strafskop voordeel toe wat hy gespeel het. Junem, hulle protesteer, maar hulle gaan naar die strafskop voordeel toe gaan. Ja, dat was een strafskop voordeel geweest vir United, net voor hulle die 3 gedruk het, was daar strafskop voordeel. En dit was, Junem met die bal, het laat die skram laat val. Dit is die beslissing daar geweest. En hy het die voordeel gespeeld, so die 3 was opgehou geweest, het hulle beslis. En Win Maar Rust, hy gaan nou palen te skop. Voor die palen. Hy gaan kyk of hy die 3 elk kan maak. Hy het nou die geleentheid. Hy maak hier fout nie. 3 elk, dis die telling nou. 3 elk. 3 elk. Is die telling, dis Even Stevens. Soos Engelsman sal sê, Even Stevens. Dis 3 elk gelyk op in hierdie Premier Liga finaal.
tussen Trasco United en FNB Unam. Bal is afgeskop daar van die middelkolletjie af. En dis in die groot speel, Kanju wat daar ver veld gewen het. Hierdie kant toe, daardie kant toe, het hy bietjie veld gewen vir United. Ook nie ver nie, maar hy het veld gewen. Kom hy uit weer aan na United toe. Andriko van Sailey hardloop, hy val, hy lyk baie, baie sterk aan. Baie sterk aan, man met baie talent. Jansen van Vieren, hy beduie daar, dan gee die bal uit daar na die groot manne toe. Is van Marist wat daar gestaan het. Kom hy weer uit, Jansen van Vieren. Andriko van Sail, hy word gestuit daar ook heeltemal nie. My mense het gedink hy word beter gestuit, maar daarom nie. Hy kan nog die bal plaas daar. Junam met hulle oorgeval daar, die hulle het hier. Hulle die bal afgestuit daar van United af. Hier Oscar Lambert sê niks fout daar nie. De Sunday Aitembo, hierdie kant toe, daai kant toe, word hy vastgevat. Dan sit daar in die hande van Plaikie. Hy ruk hom los. Plaikie, hy hardloop nog. Wat sê hier Oscar Lambert, hy gaan... Hier Oscar Lambert gaan weer kyk. Hier Oscar Lambert, is Unam ondersteuners. Hulle reken as 'n 3, nou is daar moeilikheid. Nou is daar groot moeilikheid, is alweer daar die Paulo Andrews. Hy is weer aan die middel van alles. Lyk het verby. Hier Oscar Lambert wat gaan kyk of het 'n 3 is of nie. Hier Oscar Lambert, hy gaan kyk of het 'n 3 is of nie. Hy stuur vir Unam terug, hy sê ek gaan eers kyk. Paulo Andrews, hy is die man wat weer daar in die middelpunt van alles was. Hy die hoekvlag daar gewen het of nie. Daar, Paulo Andrews, ek weet nie wie daar gebeur het nie. Jy sal maar moet kyk wie die moeilikheid nou daar gemaak het, maar kom ons kyk daar wat gebeur daar. Hulle reken, Unam se ondersteuners reken, dit was 'n 3 gewees. Ons kyk daar, daar is Plaikie, breek hy. Hy breek weg daar. Baie goed gehardloop daar deur die gaping, hom losgeruk deur 'n gaping. En dan, wat maak hy nou? Ek dink daar die bal is geplaas. My lyk is daar die bal geplaas in die hoekie. Paulo wat daar vir Andriko van Sail by die skouer geloop het. Na die tyd. Wonder of dit is dalk waarna hulle kyk. Paulo Andrews, win maar rust, hy beduie daar, hy sê meneer Lambert. Daai man het ons man met die skouer geloop. Na die tyd. Heeltemal onnodig gewees. Kyk wat sê meneer Lambert. Het jy waarna hulle kyk, of hulle kyk dat die skouer toe, of hulle kyk United, hulle is besig om agter die palle te gaan staan. Besig om agter die palle te gaan staan, win maar rust, hy staan op hier by meneer Lambert. Hy en Gandhi, hulle twee ou die sake dop. Hy sê het was nie die skouer nie, win maar. Was nie met die skouer die win maar. En maar rust reken, dit was met die skouer gewees, meneer Lambert. Meneer Oscar Lambert verduidelik hom, so kom ons kyk wat maak hulle. Kom ons kyk wat maak hulle. Meneer Oscar Lambert, Gandhi, hy staan ook nog daar, hy luister aandagtig. Hy luister ook aandagtig. Luister, Senskeis rechter knik sy kop, hy reken. Wat ook al wie daar in die oorfone sê, dit is die rechte teken. Wat gebeur nou is een geel kaart. Is een geel kaart daar. En is een straf 3. Geel kaart en een straf 3. Dit is wat nou daar gebeur het. Ek kan sien wat nou, wie nou daar van die veld afkom nie. Maar is United wat met... 14 man moet gaan speel vir die volgende 10 minute. Win maar rus het gedink, dit was met die skouer geslaan daar. Paulo Andrews het met die skouer gegaan daar. Maar meneer Oscar Lambert het 'n ander besluit gedoen. Dis 'n straf 3, so dis klaar 7 punte. Daar hoef nie 'n doelskop nog te kom nie. Dis klaar 7 punte. Dis 'n geel kaart ook daar vir United. Ek het nou nog nie kon sien wie daar af is van die veld af nou nie. Wat die geel kaart gekry het nie. Moet vinnig kyk. Probeer kyk hier op my lys, as ek so vinnig hier deur die foto's kyk, het lyk vir my dit was Fries, ja. Dit was Fries, dit is die heel agter reis af met die geel kaart. Andriko van Sail, hy stap nader. Hy stap nader, is van Vieren, nou die is van Vieren, heel van Vieren, hy beloof hulle daar. Voor Unam, nou is het sikke tyd manne, skoppel die bal daar af, kry die bal in die hande, is United wat die bal voor hem toe kry, dink uit, voor hem toe gaan daar van Unam af, maar is United wat die bal in hande het, strafskop, hulle die bal gekrap.
Vanaf vat hulle die bal, vanaf vat hulle die bal, daar is United en Laarklip nog altijd. Hulle wil gaan druk met 4 man, 14 man op die veld daar, you name. Hulle werk hard om die bal te wen, kan hy nie uit die, kom hy uit toch daar. Sy voor hy man, Swanepoel, hy draad sorme man daar plat. Sy nie voor ons is nou United, kom hulle. Nie aan het daar van United, daar stuur hulle maar aan die achterlijn. Ah, af is een man wat die bal net daar gehou krijg. En dat ben gelijk daar soos Hummel. Hummel wat die bal daar net in die handen kon hou. Meneer Oscar Lambert straf. Wie straf hy? Is net weer kyk daar, het lyk vir my. Ja, meneer Oscar Lambert, hy straf weer. Hy straf weer vir Younam. Straf weer vir Younam daar. Nog een keer Wim Maris, hy staan daar by hom. Hy moet besluit te neem nou. Gaan hy palen toe, gaan hy achter, gaan hy kantlijn toe. Hy besluit, hy gaan palen toe, vat maar die 3 punte. Elke punt tel nou. Vat eerder die 3 punte, sê hy. Dis Gandhi, hy gaan vra net daar vir meneer Lambert. Wat was die probleem gewees? Lambert om verduidelik, lyk of hy tevrede is, hy gaan terug. Ja, as vuurwerke, ons het verwag dat hy gaan vuurwerke in hierdie wedstrijd wees. 2 spanne wat mekaar vat. Wat maar is, hy was suksesvol met sy eerste skop van die hand gewees. Het die 3 punte aangeteken. Hierdie een is ook redelik voor die pale. So bietjie verder as die eerste een is. Die eerste een was reg onder die pale gewees. Wat maar is, kom hy voor en toe. Hou nog die pale dop. Kijk die bal so laaste keerkie. Gooi hy zwaar weer, gooi hy weer, kop af. Hy is 6 punte. Dat is 3 punte by daar vir United, 6 punte, 10-6. Telling groei aan, FNB Younam 10, Trasco United 6 punte. Trasco United 14 man op die veld, hulle sal nou met hard werk vries. Hulle heel achter, hy is nie op die veld nie, hy is af met die geel kaart. Hy het die oortreding daar met die 3 druk. Die 3 genas is weer kyk daar, goeie skop daar, kop mooi af, swaai lekker deur. Win maar, maak jy fout nie. En die bal is afgeskop. United, bemeester om. Lang man daar, Kali. Hy is die man wat om bemeester het daar. Kali. Geel hy daar, United. Kom hy nou. United, hier na die kant toe. Dis Gerard Tirion, is die hakker. Voor en toe gaan daar. Dan is hy weer terug daar, United. Bal teruggekry. Yes, harde lak. Harde duikslag daar in die middelveld van Unionse kant af op United. Kom hy uit, Andriku. Andriku van sy halfgaping. Is hy daar deur. Hulle kry hom nie regtig vasgehou nie. Werk hard met die bene. Kom die bal weer uit daar, United, hulle wil hardloop. Hulle wil hardloop met die bal, hulle sê ons net 14 op die veld. Jansen van 4 in, kry van Visa daar wat hy kry. Dit is Lambrecht, die 4 slot. Lambrecht, Jansen van 4 in, kry weer Andriku van Seil. Hardloop is een bykie dwars oor die veld. Dan kom hy voor en toe, is Gerard Tirion, hy sterk om sy bene, die hakker van United. Andriku van Seil, Windbaris, die bal in die handen, hulle rug sy 1 been op. Hy is sterk op 1 been nie, wie is sterk op 1 been? En kom hy daar aan die andere kant toe. Hier sit daar Hummel. Dis Hummel wat aan die andere kant die bal voor en toe skop. Maar Younam, hulle kry hom in die hande. Dis Louis. Hulle heel achter. Hy gaan aan die loop met een baie mooi loopie. Hy wen ver veld. Bykans op die middellijn. Wen hy. Oh, meneer Lambert sê. Nee, jy die bal hou vast, my maat. Hy roep een man daar nader van United, lyk het vir my. Hy roep een man daar nader. Wie sit wat hy daar nader roep? Nummer 12 is een Kronje. Hy roep hom nader, hy sê vir Winnie, nee ou maat, dit werk nie so nie. Hy gaan die strafskop ook omdraai. Hy het daar iets gesê vir meneer Oscar Lambert. Hy draai die strafskop om, Kronje. Jammer, baie jammer dat daar sulke goeders is. Nou sê Younam, hulle kan nou paal in die skop is benadi. Hy gaan die bal stel. Hy gaan die bal stel, binnenkant sy eie halfgebied. In sy eie halfgebied gaan hy die bal stel, so seker so 2-3 meter. Sy eie halfgebied in, 2 meter dalk. Meter, sê maar 1 meter, gaan hy die bal stel in sy eie halfgebied. En paal het iets op, hy gaan kyk of hy dit 13-6 kan maak. Of hy dit 13-6 kan maak, om hulle voorsprong deur te rek na 7 punte. Dis nou Younam se nou. Dis nou Younam se nou. Kan die oorloosie baie sleg sien hier van waar ons sit. Mens die oorloosie baie sleg sien daar op die telbord, die elektroniese telbord. Kyk, kom hy voor en toe, Benadi, kieskoers pale toe, hy is tussen die pale deur. Telling is 13-6, 13-6.
As die telling nou vir Unam 13-6. 13-6 loop Unam nou voor. As kyk daar so 12 minute, bietjie minder as 12 minute speeltyd oor in hierdie helfte. 13-6 in United het net hulle het 14 spelers op die veld. Vries is huis op die veld af met die geel kaart. Hulle sal moet wakker wees. Nou net is daar Kronje is opgeblaas daar. Straskoffer omgedraai gekry. Vir bietjie praat. Bietjie praat daar. Ek weet of hy meer vir Oscar Lamberdag sê het of enigiemand is al wens gesê het. Hier is 'n man wat grond toe gery word daar. Dis hem Kali. Hy word grond toe gery daar deur Unam. Storm Unam die bal af daar. Sien hy met die bal afskor om daar. Maar meneer Oscar Lambert. Hy klaar een fout bemerk daar. Hy het reeds een strafskop gegee. Wat sê hy daar? Wees daar iets. Vanaf een winbar is. Wat wil jy maak? Vanaf een winbar. Wat wil jy maak? Winbar die bal in die hand daar. Lyk van jy toch. Hy sê hy gaan palen toe skop ja. Hy gaan palen toe skop. Winbar besluit. Solank ons 14 man op die veld is. Vat ons elke punt wat ons kan kry. Gaan ons vat nou. Dalk die beste besluit daar. Wat wil maar doen nou. Sê kom ons vat maar elke punt wat ons daar kan aangebied kry. Kom ons kyk of ons hom nie kan elke geleentheid in punte kan omsit. En een strafskop is een geleentheid om hom in punte om te som. Hy het laas naweek een foutlose skop vertoning gelewer. Hy het hulle oorals oorgeskop van laas naweek af. Kom ons kyk. Dit was laas naweek. Hier is die week later. Hier is die finaal. Dis die ene wat saak maak. Dis die ene wat jy moet wen as jy hier kom. Marist, kom hy voor en toe, kom ons kyk wat maak hy met die ene, tee om tussen die bal, hy maak geen fout nie, geen fout daar deur win Marist nie, in sy laaste wedstrijd vir United, sit hy al 9 punte op die vel, op die woord, 13-9, dis die telling wat Unam nou voorloop, hulle laat krimp om weer na 4 punte toe, nou is hulle weer net die 4 puntjies voor, is Unam, United, hulle is nog altyd 14 man op die vel, daar is Kali, hy die bal in die hand, Kali, Hier kyk daar Win Maris, geen fout maak nie, hy draai vinnig om. Hy is tussen die palle deur gewees daar, kom hy, daar is die hand van een Unam speler by mekaar gewees, was het? Nee, het was nie. Hy was voor en toe aangegeen, lyk het vir my. Voor en toe aangegeen, toe aangeslaan, dis wat hier Oscar Lambert sê. Skram, Unam. Man het daar bind. Lambrecht, hy is een lang man, lekker groot slot. Sagani Loskrom. En dat is by set. Dit was die opdracht nou. Kom uit. Is Jansen van Vieren. Hy wil net. Hy leeg op hy omkant lijn. Maar gaan net die omkant nie. Unam, hulle die bal in die hand. In die middel van die veld. Voor die pale. Is Big Ben Kauro. Hy die bal in die hand. Hy vat hom voor en toe. Kom uit, hy tempo, Sunday, hy tempo. Hy gee om uit daar. Rijman met die snaakse nommer, wat is hier rechtig seker is, wie is nie met die 23 op sy rug. Dan kom hy daar na, Unamse kant toe. Is United, hulle moet bal gooi, een man op die veld. Daar is een man wat deur gaan draaf. Hy gaan die 3 druk onder die palen, lyk van Sunday, hy tempo. Sy greg is inderdaad hy, Sunday, hy tempo, die skramskakel. Hy was nou net al amper deur gewees. Hierdie keer maak hy een foutie, hy druk die 3 onder die pale. Verdedigers net te min gewees vir United. Hulle kort nog een man daar achter. Vries, hy saam met sy hand op die sy, op die kantlijn. Hy die halfgaping gekry daar en hy is dwars deur Sunday Aitembo. Hy druk hom onder die pale. Word een makkelijke skop te wees. So Benadi, is het hy wat gaan skop of is het Louis? Ek weet seker nie. Nee, Benadi staan hier. Het lyk vir my, dis Louis. Ja, is hier deel achter Louis. Net daar weer kyk. Manne wat die duikslaan moet uitvoer is te laat gewees. Verdedigers net te laat gewees. Hy is soos een mes deur warm botter. Snij hy daar deur en druk om Louis maak nie fout nie. 20-9, groot verskil maak het 3. Verdoelde 3 maak een groot verskil. Skielik is hulle van 4 punte achter na 11 punte achter daar. Is Vries, hy kan weer op die veld kom. Vries heel achter, so United, hulle is nou weer volledig 15 man op die veld. Hulle kan weer speel. Nou sal hulle moet speel. Nou is het hier vanaf is opvang rugby. Opvang rugby, 11 punte achter. Kort voor halftijd. Ek is minder as 10 minute. Wat oorblij in die eerste helfte.
Ja, het lijkt zo, die teleport wijs nie meer aan dubbelcijfers aan die begin nie. Skop af van Rico van Sail, bal wat vooruit toe gegaan het van een Unem hand af. Inderdaad so, reg gekyk, Wykans net so 7 minute speeltijd wat oorbly. Unem, hulle die bal aangeslaan nou. Skram, dis een skram vir United. United bal, hulle kan die bal insit, Jansen van Vieren, hy is die man wat die bal kan insit daar in die vaste skram in. 20-9, skielik is het 11 punte verskil. Skielik is het net 11, is het 11 punte verskil, nou een groot telling skielik voor. 20-9. Strasco United. Hulle kan die bal insit in die vaste skram, hulle is weer voltallig, 15 man op die veld is, 15 is beter nou. Baie makkeliker is het so om werk. Jansen van Vieren en hier Oscar Lambert, hy probeer die manne opvoed daar, val hy amper daar oor en die manne is, vastkop, bal is uit by die back, bal is uit by die back van die skram, gelukkig vir United, jammer vir Unem, maar die bal is uit daar, by die back van die skram, so hulle moet oor skram, hier Oscar Lambert sê, sorry ou maat, vir een van die groot voorhoud manne sê, kan nie mee, sorry, maar is maar so. Nog een kans, kom ons kyk of jy hem beter kan inzet. Hierdie keer, Jansen van Vieren. Sy werk om hom in te sit. Dis Gerrit hier ons werk om hom te haak, vinnig te haak, dat hy kan achteruit kom. Unem loop met die skram, hy kom toch uit daar, Blom. Hy is die man met die bal aan de hand, dan sit Jansen van Vieren. Hy word vastgevat, dan word hy teruggetuik daar, teruggedra. Hierdie manne van Unem, kom uit aan Rico van Sail. Dis Gerrit hier in die achterlijn, hy is sterk op sy bene. Baie sterk op sy bene, dis wy, kan nie mee, hy vecht daar vir die bal. As het neer Oscar Lambert, sy hand is al reeds uit gewees hier na United se kant toe. Is die werkman aan hierdie kant van die veld by ons. Dis Stevens, nee Kanju is die buitencenter, is hy wat, wat weet, meneer Oscar Lambert. Weet hy of sy voordeel al voorbij is, nee, hy wys nog die voordeel van United, dan val die bal uit hier aan Unem se kant. Kom ons kyk wat maak hy daar, hy gaan die strafskop gee vir United. Sit ek die mis het, hy het die voordeel gewys vir United, dis inderdaad so. Hy wys daar was die hoogvat gewees, was die gevaarlike vat, gevaarlike duitslag. Dis Blom, maar hy sit die bal daar neer. Denk jy hy gaan skop, hy win maar ris, kom stap nader. Win maar ris sê, ons gaan nog altyd die punte vat, wat vir ons aangebied word, gaan ons vat. En as ons kans kry, dan gaan ons begin drieën druk. Dis wat hy sê. Hy gaan bal uit die skop, hy krijg skopkegelkie daar. Krijg die skopkegel. Manne luister mooi daar oor die radio van wie met hulle wat sê. Manne wat die skopkegel in die water dra, hulle is altyd die manne wat die boodskappe moet oordra, daar na die veld toe. Robbie Dixon, hy is die africhter, hy het ook self in United gespeel. Kijk, win maar rust. Aandag is by hom. Kom hy voor en toe, kom ons kyk wat maak winnaars met hierdie ene, weer eens geen fout nie, volpunte, 12, dis hy telling nou, wat United het, 20-12, hulle bly so binnen trefafstand, 20-12 in Marist, hy lang been is, kop hy om tussen die pale deur, Strasco weer nog een fout gemaakt, vanavond ook nie, lyk my hy is goed op strijk weer eens, soos laas naweek, toe hy geen fout gemaakt het nie. United, hulle krij nie bal gevat daar nie, nog een nou beweester, kon hom die ligheid krij nie, sterkman Kali, dis hy wat daar voor hem toe drijf, Kali gee die bal uit daar, na Van Vieren toe, loskop voor hy, Van Vieren, as het win maar is, hy is nou skramskakel, gee die bal uit, as een van sy sterkman daar, dis Swanepoel, lyk het vir my, nummer 3, die vastkop voor hy, dan sit Lambrecht, hy is die vierslot, hy is een groot man, dis een groot stuk vleis daar, hy gee aan die oorkant toe vir Himmel, die vinnige man daar, hy sê, jy moet hardloop my maat, verf, jy had gewen, Lambrecht, hy is weer daar, beweeg vinnig vir die slot daar, vir so'n groot man, Jansen van Vieren, nou verloor ons beeld, of ons monitor, ons kyk daar, nou moet ons op die veld kyk wat gebeur, ons beeld is terug, dankie, van ons technische ons het ons so vinnig daar teruggebring het, en is United, hulle gaan nog altyd voor en toe, is man wat daar voor en toe beer, dis nu die netling, hy beer voor en toe, hulle het weer een strafskop afgedoen. Lamprecht, kom hy hierdie kant toe. Vander is so'n bietjie die richting, breek aan die andere kant van die loskram uit. Hulle het nog altyd die voordeel as ek het nie mis het nie. Ja, voordeel is nog nie voorbij nie.
Dis Andrico van Sail, hy gaan 'n skepskop probeer uit. Laat die strafskop reken uit. Kom ons draai maar die skepskop. En inderdaad. Hier is daar hoog. Oscar Lambert sê, dit was weer 'n hoog daar lyk dit vir my, gevaarlike duikvat. Boris Kouers. Boris Kouers 2012, wat gaan Winmar maak? Kom ons kyk wat besluit hulle nou. Marist. Hier Oscar Lambert. Hy praat daar met Gandhi. Hy sê jy moet nou begin praat met jou manne. Dis so die derde keer in 'n ry. Dat het hoogvat is, waardelike duikslag is, Winmar sê gee vir my die punte. Kom ons vat die punte manne, dis wat Winmar sê, ons bly binne tref afstand. As het baie vinniger as die drie gedruk kry, dan is ons baie vinniger. As ons nabij. Hy reken as hy hierdie in die hoorskop, dan is het 15, dan is hy net 5 achter, verdoelde 3 kan hulle voor laat plaas. Nie baie tyd oor in hierdie helfte, daarvoor nie. Maar ek dink Winmar is, hy is op die regte pad nou. Solang hy op strijk is, is het goed? Bal. Stel. Hy staan op die 10-3, dis van waar 10 meter, dis waar hy sy aanloop gaan beginne, as hy die idee is. Kies die balpaal, koerspaal het toe, wat maak hy weer eens, geen fout nie. Winmar is op strijk vanavond, hy sy skopskoene saamgebring. Telling is 20-15 vir UNAM, 20-15 vir UNAM. Winmar is, hy gou die telbord aan die rol vir United, hy kerf net aan hy voorsprong van UNAM, aan mekaar. Tussen die palen weer, hier ene, hy is daar in die center in, Mrs. Venter. Soos ons sou gesê het. En jou daar, kom hy nou. Is Benadi, hy kan die spel begin. Van die middelkolletje af, lekker koud nie op die hakie, kan kom raak die stadion, bal is uit. Ho, ek dink hy is uit daar van die United speler af, wat maak hulle? Kom ons kyk wat sê die assistentskeinsrechter. Junem wat daar kom, rede kabel, strijd die keer gaan. Hulle sê, dis ons bal, meneer die assistentskeinsrechter. Maar hy... En as die wenskeisrechter bly by sy punt, hy sê, jammer, dit was van julle voete af gewees. Dit was van die voete af van Junem. Dit is Beekman Kaura. Hy het wel een beetje kom groot hou daar. Maar die man het hulle nie aftreeg hier, dit is die skeisrechterspan daar. Dit is weer Blom, hy het opgegaan daar. Lekker lig, tel hem op. Kom United, met losgemaal. Kom ons kyk of hulle, nou weet het die losgemaal baie goed, met my eerste vandag. Baie goed gedoen, hulle het verreveld gewen by tye daarmee. Kom United, hulle het nog gaan voor en toe. Hulle gaan nog voor en toe, meneer Oscar Lambert, wat sê hy? Kom hy nou uit na Jansen van 4 en toe. Is Andrico van Sail, hy skop die bal hoog op. Hy kom so bietjie weg daar. Kom wel eens waar uit hulle kwartgebied uit. Kom wel eens waar uit die kwartgebied uit. United, Beekman Kaura, hierdie keer kan hy die bal ingooi in die lijn staan. Kan nie mee, hy kom draf kreet hiernaan toe, geef hy nou vir my teken. Maak hulle so, Junem bemeester om daar in die lijn staan, nou loop hulle Benadi. Hy is die man wat sy Benadi gewees wat die bal in die handen gehad het. Nie lekker sien nou nie. Ho, strafskop. Dis meneer Oscar Lambert, sy hand onmiddellik uitgaan daar. Hy sê hierdie keer was jylle hoog gewees, meneer Lambrecht. Lambrecht, die vierslot. Hy was die man wat hierdie keer hoog gevat het. Kom, kyk wat maak Junem. Dis Louis wat nader kom. Hy sê, ek gaan palen te skop, meneer Lambert. As wat maar is, dit kan doen, dan gaan ek het ook doen. Kom, ons kyk. Louis, hy skuif die bal. Meneer Lambert skuif hom net, daar op die merkje toe. Louis sê, dan skuif ek hom maar nog een beetje verder terug, meneer Lambert. Net wat vir jou reg is, sal ek maak. Ek vat een stukkie water. So, dit is kopkegelkie neer en dan is het tyd. Nou gaan hy hem stel. Kyk of hy dit 23 kan maak. Tyd is bykans verstreek en net so bietjie oor meer as 'n minuut, lyk het my. Dis wat oorbly in hierdie eerste helfte van die Namibia Rugby in die Premier Liga finaal. Dis in Transco United en FNB UNAM. Dis die Filistijne teen die universiteit. Filistijne teen die studente, Louis, kom hy voor en toe. Ons kyk wat maak hy met hierdie ene. Hy skop om die paal vas. United, hulle krij die bal in die hande. Wat sê meneer Oscar Lambert? Hy gaan die manne terugroep daar. Wat sy rede? Ek dink jy daar die bal was oor gewees nie. Hy gee strafskop.
Hy gee strafskop vir Yunnan. En hulle sê baie dankie meneer Oscar Lambert. Ons gaan 'n 3 druk daarmee. Hy sê hy wys tyd uit. Hy wys time out. Paulo Andrews, hy is alweer daar die man. Hy is 'n vurige vleuel. Hy sê time out. Ons gaan weer kyk. Hierdie keer is hulle lekker naby daar om te kon sien wat aan die gang is. Meneer Oscar Lambert. Af vir die strafskop daar was. Een van die United spelers kon speel. Ek weet nie of hy aangeslaan was van die United hand af en toegespeel is nie. Hy was met die paal vas. So dit waarskynlik was hy dalk van die United hand af gespeel en toe deur 'n United speler gespeel. Ja, is 'n man hierso wat sy paar stukke klere verloor. Hy gaan 'n draffie maak hierso. Nou nie wel as waar hierso wat ons sal hom kan wys nie. Kom ons kyk, Louis wys, meneer Oscar Lambert, hy wys daar, kom ons kyk wat sê kan ons sien. Is Louis, hy dryf hierdie kant toe, daar die kant toe. Ek vermoed hy is dalk die bal geplaas, dalk was hy ook hier daar nie. Ek dink is Blom wat daar onder die bal was. Hier is een man, hy het hom nie gevang gekry nie. Man het sy broekie so kom red. Ons Sander Botha wat sy broekie kom hierdie kant toe neersit het. Hy man sal sy broek moet kom haal hierso. En ek dink dan het hy moeilikheid. Ons kyk wat sê hulle. Tussen is die 3 lyk het vir my toegeken. Ja, tussen is die 3 toegeken. Telling wat aangroei na 25 toe. Standaard Louis wat die 3 gedruk het dan nou. Beslis vir die Oscar Lambert. Het die bal geplaas gekry het daar. Wonder of sy vriende dalk sy broek sou maar sal moet vir hom saamvat. Want hy self sal hy sy broek kom haal nie. Hy is weg daar in die donker. Kom ons hou vir Louis dop. Hy skop haal het toe. En hy maak nie 'n fout nie. Telling word 27-15. Dis die telling nou. 27-15. 12 punte voor. Dis wat Yunnan nou voorloop. 12 punte voor. Dit gaan 'n grootse poging van United verg. Hier in die tweede helfte. Sal hulle moet opvang. Sanrico van Sail die bal... Askom, Vind Maris, hy die bal gedeflekteer. Skom wil die bal vorentoe, hy het bietjie te hard gewees. Yunnan, vir wie gaan hy reg spring? Bal wat daar aangetrand toe aangeslaan word deur. Deur een van die Yunnan malle. En ek dink hulle het die bal doodgedruk daar. Is hy oorgedra nie, of is hy oorgedra? Ja, hy is oorgedra, sê meneer Oscar Lambert. Yunnan het die bal oorgedra daar. Hulle stem nie regtig saam nie, Yunnan nie. Ek sou ook nie saamgestem ek as hulle was nie. Ek sou maar die kans gevat het. Ek dink dis dalk die laaste van die eerste helfte wat ons gaan sien hierdie vaste skram. Volgens ons is die tyd verby. Die stadionhorlosie sê nog nie so nie. En die skynsregter sê ook nog nie so nie. Hy het die laaste bepaling gewoon het. Dink soos 'n bymes hier op die paviljoen. Hierdie manne die mense wakker gemaak lyk dit my nou. Jansen van vier en hy sit die bal in voor die pale in die middel reg voor die pale sit die bal in en dan kom hy uit daar. Gee hom daar na die agterlyn toe, is Vries wat in die agterlyn kom staan het. Hy word vasgevat daar. Miskien is hy die bal eerder vroeër uitgegee. Jansen van vier en hy vat die bal vorentoe. Daar is hy nou 'n skramskakel nie. Nog weer 'n keer. Hoog gevat. Sê meneer Oscar Lambert. Yunnan, hulle gaan begin in die moeilikheid dalk beland. Nog nie 'n waarskuwing gekry nie, maar dit gaan dalk binnekort volg as hulle aan 'n hoog vat. Dit is Lambreg, is die groot slot. Hy is bykans daar oor die doellyn. Ons kyk hier so, Jansen van Vieren en hy gee hom uit hier so. Sanrico van Sail, hy hardloop om die manne. Hand gee hy daar. Wees hier aan hierdie kant daar, dis die vleel. Dis hem Stevens, hy is die vleel aan hierdie kant. Regter vleel. Hy kry dit reg, hy plaas die bal. Jansen van Vieren, hy kan hom uithaal aan Rico van Sail. Hy gee hom daar uit daar, Skali wat aan die achterlijn was. Hulle gee die bal daar so deur die lug aan, laat die bal die werk doen. Wie is daar aan die kant? Blom lyk het vir my is daar aan die kant. Ah, is 'n man wat deur naal daar, dis die voorhy lyk het vir my. Sy krag is, dis die voorhy van Vieren. Die loskop voorhy, hy hardloop deur, soos van vir sy center daar aan die ander kant van die veld. En hy druk die 3 daar in die hoekie. United, dis hulle eerste 3 vir die hand. Ja, dis inderdaad, Blom was daar. Hy gee daar uit van Vieren, die nummer 1 voorhy. Hy is die loskop voor hy hardloop, soos van vir sy vleel daar op die vleelposisie deur. En hy druk die 3. Maak is een beetje moeiliker vir Vindmaar hierdie ene. Maar daarom
Ja, dat is Niel van Vieren. Inderdaad, Niel van Vieren met die drie dagen druk het. Die bevestiging, win maar rust. Hij kan palen, dus kop het al een beetje moeilijker skop was. Na die oor geskop, nog niet zo skyns geweest, heel waarschijnlijk hier. Maar hij gaan kijken of hij 22 kan maken. Als hij de 22 United kan maken, dan het ons een wedstrijd te behandelen. Want dan is het dit 27-22 wat Junior mee voorloop, 5 punten. Baie vinnig uitgewis word, United, hulle kar van haar die voorsprong aanhouden. Kar van hulle nog nie voorgeloop in die wedstrijd die. Win maar rust, maak nie een fout nie. Hy, Broeskop is dwars dier die pale. Red beteken die telling is nou 27-22. 27-22, dis ook die halftijd telling. Wat ons sê, dis die halftijd telling. Hier op die Hagie Gaincourt Rugby Stadion, waar ons die Premier Liga finaal kyk tussen Trasco United en FNB UNAM. Dis waar ons hier die finaal drop hou. Halftijd, mannen kom van die veld af. Halftijd, baie gepraat, baie gesê. In die eerste helft, daar was al een geelkaart geweest. Vries, hij is van die veld afgestuur geweest, met een geelkaart vir een rukkie geweest. United had aan het doen, punte aan te teken, maar ook punte afgestaan het, toe hy op die veld was nie. Kom ons kyk, wat gebeur, nie tweede helft. Ja, kom ons kyk weer naar die hoogtepunte. Ons kyk weer naar die hoogtepunte. So van die eerste helft, dit was Louis, hy het die eerste strafskop tussen die paal deurgeklous, daar in die eerste paar minute van die wedstrijd. Hy het 3-0 gemaakt, win maar rust, hy het gelijk opgetrek. So rukkie later, nee, uit hierdie ene het hy onderdeur geskop, amper, het hy een punt verdiend daar vir 'n goal. Maar het toe nou nie, win maar rust, dit is die eerste foutkie wat hy gemaakt het, en die enigste foutkie. Hierdie ene Sharif Titus het hard gehardloop aan die andere kant, maar toe was meneer Oscar Lambert sy hand al lang al hierdie kant opgewees, Rustraskop. Kom ons kyk, win maar rust, hy het die drie punte gevat vir hierdie ene. Hy het die drie punte wat aan te bieden was, het hy sy best probeer om te vat. Hierdie was, was die loskop man daar gewees, Plaikie, wat die drie gedruk het daar, en toe was daar iets van die bal af gewees, en hulle het een straf drie gekry toe. Win maar rust, hy het weer een strafskop gevat, hy het laat net voor die halftijd. Hierdie was benadig geweest, hy het ook een strafskop gemaakt. Hy het ook sy best probeer daar met een strafskop. Doet seker hier, maar hy was ook oor geweest dat ek mis het hier. Ja, meneer Oscar Lambert het daar gesê, hy was ook oor geweest. Toe is het weer win maar rust geweest. Na die eerste skop wat hy verbrou het, het hy sy versier en sy korrel ingekry. En hy het om begin oorskop. Ek dink allemaal het gedink toe hy eerste skop miskop nie over nies. Vanaan sit hier. Hier is Sunday Aitembo gewees. Dis toe Vries van die veld af gewees het. Vries was toe daai tyd van die veld af gewees. United met 14 man gespeel. En hulle het kapitaliseer UNAM. Hulle het die drie gedruk daar. Was Louis uit die bal tussen die pale deurgekluts. Toe was het win maar rust. Weer een keer. Sy laaste wedstrijd vir United. Maak hy verskil. Hy het die telbord aan die rol gehou vir United. Hy het die telbord regtig aan die rol gehou. Elke punt wat daar was gevat gees. Hierso is Louis. Skop hy die bal. Teen die pale vas. United het weliswaar gespeel. Dit was die moeilikheid daar. Daar had een man opgestorm. Nee, toe nie. Dit was die drie. Hulle het toe drie gedruk daar vanaf. Het hulle drie gedruk en... hier is hier gewees daar, Blom, hy het goed gedoen aan die andere kant. Dier die tackle, toe van Vieren, Niel van Vieren, hy het baie werk gehad, maar hy het hier daarvoor teruggestaan, hy het sy waffers een vleel daar oor die doelend gestorm, drie gedruk in die halftijdtelling, 27-22, winbaar het hier fout gemaakt hier. 27-22, dis die halftijdtelling in die guns van UNAM, FNB UNAM in die Namibia Rugby Unie, Premier Liga finaal. A 100 years ago, travel was different. Roads were a luxury. No one to look after you if something went wrong.
So, this is where you came for your wagon. Best quality, best service, peace of mind. Nothing has changed. The best quality vehicles, widest range, and the best service is still what you get. Our business philosophy guarantees you that. Popkovitz Toyota, since 1975. About hope, and that's the power of sport. Off you go, Abella! Off you go! It's more a brotherhood and a family than it is about the fact that we win games. Yeah, this is what the World Cup is all about. Not many rugby players get to actually hold that trophy, and that's exciting as a fan. Ons reg vir die tweede helfte van die Premier League finaal van die Namibia Rugby Unie, dis Strasco Unam wat hulle loop voor 27-22. Ag, hoor nou vir my, FNB Unam loop voor 27-22 teen Strasco United. Dis Winmaris, nee, Henrico van Sail. Hy kan spel begin. Af van die middelkolletjie af. Daar ek sien nommer 17 op die veld. Dis Benadi. Dis Benadi vir die Filistyne, vir United. Hy is op die veld, Benadi. Ek sien ook nommer 18. Wat April is, hy sta op die veld vir UNAM. As ek so vinnig kyk daar, is al wat ek tot nou toe nog kon sien, as ek die nommers vinnig deurkyk, nommer 17, ja, dis Benadi, hy is op die veld vir United, en dan is het April wat op die veld is, vir UNAM. Ek sien nie die ander man op die veld nog nie, sien nog niemand anders hier nie, spanne nog redelijk volledig soos hulle begin het, lyk het vir my, daar was geen beserings nie, dis goeie nuus. Dis goeie nuus, twee manne met die draagbaar vir die Southern Kings aan die veld af het ons vroeg gesien. Nooit lekker om dit te sien nie. As het UNAM is, sit die bal op daar, kom al aan met hom. Dan met die bal nou plaas daar, de Sunday uit Tembo, hy wacht vir hom, Benadi wacht vir hom daar achter, hy wil hom uitskop. Hy wil wegkom daar, hy skop hom hoog, ver veld op. Sneel van vier en hy kaartloop daar, Kali is die man wat die bal in die handen kry, maar inderdaad nie. UNAM kry die bal in die handen. Is die manne van UNAM daar, hulle kry met die bal in die handen, dan drijf hulle nog met hom, drijf hulle nog, die man is nog die plat die, is die United manne, hulle klauw daar aan die, en hulle daar, as een man wat amper deur is, Gande, die kaptein, hy is amper deur nou daar, gaal dit UNAM, ek kry die bal terug, kom hulle nou uit, is Benadi, lyk het vir my wat daar gaan, is dit Benadi, is dit April, ek kan nie mooi gesien het daar nie, Skramskaal gespeel het, hy Tembo, hy is nou weer terug op sy plek, is Benadi gewees, daar wat hy nou die bal voor en toe, hulle doen goed nou, UNAM, hulle is bykans in die kwart geweet, kom hulle voor en toe, skop hulle die bal voor en toe, maar hulle skop gaat hier die United spelers vast, die man het vast geskop, daar is Henrico van Sail, hy was, hardloop rond sy rubberbal daar om te verdedig, weliswaar twee manne plat getrek in een kort tykie nou, Henrico van Sail, hy het goed gedoen, UNAM het goed gedoen om die bal terug te kry daar, van hulle het een man vastgeskop daar, en die United spelers vastgeskop, val hulle hier daar, dis die sterk manne, kan nie mee, hy vat die bal voor en toe, Sunday uit Tembo, hy kry die bal uit, hy gee hom daar vry, 6-1 Blykie, loskop flank uit Tembo, Sunday uit Tembo, hy is weer daar, kry hom uit, geef hem nog daar naar die groot mannen toe.
Hulle kom weg met hom. Was April, hy het nou net op die veld gekom. Het lyk vir my of hy kon vir Wy vervang het. Hy skop die bal uit. Hulle skop die bal uit. Dis Joona met die bal uitskop aan die ander kant. Dis die kantlyn wat gewen het. Hy het die resies gewen daar. Kantlyn wen die resies ongelukkig hierdie keer en dit is Gerard Tirion. Hy kan die bal ingooi. In die lyn staan. Vir United. Hulle gaan in die lyn staan. Oscar Lambert, hy kom praat hier by United. Sê iets daar vir hulle. Lyk wel, het ek wonder of Woet hulle lijnstand vat of wat. Was redelijk duidelik. Steens Keisdrecht reeds sy vlag opgehaad. Kom ons, Gerard Tirion. Sê hy weet nog op die veld is. Goeie... United, krijg een win, Maris daar, hierdie keer. Kijk, dan Rico van Seil, hy skop uit sy doelgebied, hy skop uit die bal. Sy sens, grensrechter, neer is een strafskop vir United. Strafskop vir United. Strafskop daar vir United. Het sê meneer Oscar Lambert, van die kant af ingekom, lyk het vir my, sy teken. My wees daar van die kant af ingekom, maar Rico van Seil, hy kan hom nou weer skop, maar hierdie keer sonder aanstormende spelers. Maak het altyd so bietjie makkeliker as jy dan so te skop. Ons kyk waar gaan staan die assistentskeinsrechter. Daar was monitor wat nou terug is. Ons kyk waar staan die assistentskeinsrechter. Hy gelyk van hy staan so ontrent op die 10 meter lyn. Op die 10 meter lyn van Trasco United. Dis ontrent waar hy gaan staan inderdaad. Op die 10 meter lijn, dis waar hy gaan staan. Gerard Tirion, hy is nog op die veld. Hy kan die bal in sit in die lijn staan in. Kom ons kyk waar gooi hy. Hulle gaan weer vir Windmaris. Hy rank hoog. Hy rank hoog daar om die bal te kry. Nou beheer hy die loskram daar in die windlaaf. In die loskram, dan loop hulle met hom. Hy loop hulle nou by die losgemaal United. Hulle is nou op 3 en gaan hulle grond toe. Kry die bal terug. Meneer Oscar Lambert, sy is daar. Is van Nudien Netling. Hy bars weg daar met die bal. En Netling, hy bars weg met die bal, dan gaan hulle voor en toe weer United. United wat nou wil een 3 aanteken, as hulle nou een 3 aanteken, hulle kan hom verdoel, dan loop hulle voor. Ek dink dis wat hulle is, Jansen van 4 en hy gee die bal uit. Henrico van Seil, dis Kanju, is die sterk center. Kanju is die sterk center daar in die middelveld. Younam, hulle die bal afgevat daar, maar dat was voordeel. Nieuwe voordeel was voorbij, daar is een nieuwe strafskop. Sê jy was verkeerd daar, wie sê daar wat daar wegbars met wel, Henrico van Seil, hy het hom vinnig gevat. Henrico van Seil, oh, daar gaan een United man van die kant af in. Dis baie, baie sleg, verloor hulle loskram nou. Verloor hulle daar die strafskop, word hy omgedraai. Word omgedraai na Younam toe, ongelukkig. Kijk, mens een man wat daar van die kant af, ja, meneer Oscar Lambert sê, daar het een man van United van die kant af ingekom. Hy het hier die hek gegaan nie. Dis Benadi wat die bal in hand het, hy kan kantlijn toe skop. Maak so, hy skop daar op die vinte middellijn uit omtrent. Ja, by kans op die middellijn. Is nog nie heeltemal nie, half wat middellijn, 10 meter. Is nog nie het sy halfgebied uit nie. Skop uit die bal uit. Is dit een man van United daar op die sy... Sit vlak nou daar. Het lyk van die Swanepoel, is dit hy? Is dit Benadi, wat ook op die veld kan wees. Vir hem. Nou kyk. Lyk toch vir my nog de Swanepoel wat nog op die veld is. Dis ook Benadi wat op die veld is. Hy vir Neil van Vieren vervang. Neil van Vieren was die 3 drukker vir United gewees net hier voor halftijd. Lyk vir my huis vervang deur Benadi. En nou is het Swanepoel. Hy sit daar op die... Hy sit daar. En ek kyk so'n bietjie daar. Lyk vir my hulle maak net sy knie se... Sy verbinding is een bietjie beter. Een bietjie losgegaan daar. Lyk het vir my. As United, hulle is hier ver achter nie. Oscar Lambert sê, tyd is weer aan, ons kan aangaan. Wie moet ingooi, is Younam. Younam moet ingooi, hulle het uitgeskop van die strafskop af. Wat maak hulle die? Gooi hem achter. Is een man wat ongemerkt daar achter gestaan het. Was Plaikie, hy het onaangemerkt daar aan die achterkant gestaan. Kom hy uit na Younam toe, Younam, hulle sterk daar. Op die bal op die grond is hulle baie, baie sterk. Baie sterk daar, Aitembo. Het is Benadi, skop die bal hoog die lig en op.
Hierdie kant is het Hummel wat die bal in die lig uit plek, maar het duik voor hom uit. Hummel wat baie goeie werk gedoen het. Linkervleuel daar vir van United. Hy doen baie goeie werk en hy pluk die bal uit die lig uit. Maar hulle duik hom ongelukkig. Duik hulle hom by die kantlijn uit. Maar is goeie werk gewees. Nie lekker gewerk daar vir Yunam nie. Hulle wil hom so by die voet aangegeet. Hom geskop hier vir die vleuels op die kant. Maar is Hummel wat hom in die hande gekry het. En daar die bal was bedoel gewees vir Andrews. Hooggerang daar in die lijn staan. Dis deur Karelse wat hooggerang het. Yunam hulle die bal in die hand. Kom hulle met hom. Man wat daar. Dis Van Wyk. Hy klop die verdediging daar. Paar keer het die verdediging geklop. Nou is het Big Man Kauro. Hy vat die bal voor en toe. Yunam, Haitembu, kry die bal uit. Waar is een man wat die bal amper al op die grond gekry het. Bekie daar waar sy eie voete geval het. Yunam, hulle speel bykie achter toe, maar is benade, hy die bal in die hand. Henrico van Sails het 1-0 gesteld as hy op een neemt. Hy vat hom vas. Maar is die bal wat aangeslaan was dier... Kijk daar wat sê, meneer Oscar Lambert sê, dus die bal is aangeslaan dier United. Dis skram vir Yunam. Skram vir Yunam. Manne wat hier voor en toe aankom, Swanepoel. Hy die knie is nou weer een slag verbind. Ons nieuwe man daar. Op die loskop is een nieuwe man. Benadi is sy van. Hy is daar op die nieuwe man daar by die loskop kant. Sandai Haitembu. Hy het die bal in hand. Hy kan hom vast sit in die vaste skram. Hier Oscar Lambert. Hy staan hier aan ons kant. Jansen van Vieren sê, sit die bal in, meneer Haitembu, sit die bal in, die United skram hulle, maar is ongelukkig, heel onwettig gewees, en is, Sandai Haitembu, hy het die vinnige tikskoppie gewaag, en ek loop voor, kom ons hoop maar nou, vir United se kant af, dat hulle nie 3 kan kry hier nie, dit sal baie jammer wees vir United, hulle die bal daar, paar keer aangeslaan, Gandhi die bal aangeslaan, manne van Yunam, hulle slaan die bal aan daar, en is United, hulle lewe nog 'n rukkie langer, Lewe nog gelukkie danger, hulle gaan skram. Meneer Oscar Lambert wat hulle nader roep. Bykans 10 minute verstreek in hierdie eerste helfte. En daar is nog nie, daar is nog die regter punt, daar is nog die punte aangeteken in hierdie eerste helfte nie. Traske United, hulle loop achter, na die 5 punte. 22 vir hulle, 27 Yunam. Hulle het nog die voorsprong. As een man op die naad van sy rug le. Kan het wees, Haitembu. En dat hy tempo wees. Ek weet toch is lang in Hoofen. Wat met daar die 23 trui speel. Nie die nummer 8 trui nie. Maar die 23 trui. Dis lang in Hoofen wat ons speel. Dit kon ek daarom nou al uitmaak. Is inderdaad so ja. Ons kyk. Hy man is weer op sy bene. Die ook al daar bene in die lucht geleed. Hy is op sy bene. Dit is toch hy tempo gewees lyk het vir my. Sunday hy tempo. Dit was hy gewees ja. Maar hy is hier op sy bene. Ook niet so'n bietjie krampe gehad daar, wat dit so'n bietjie moes gestrek het. Roska Lambert, hy is tevrede, hy sê Jansen van Vieren, jy kan die bal in sit, hy sit die bal in, sit die bal in. Dan kom hy uit na hulle toe, Henrico van Sail, hy sit hom op die voet, hy is so lom. Aan na die ander kant se kantlijn toe, hy slaag daarin. Hy verplaas die spel, daarom uit sy kwart gebied uit. Maar hy is nog uit sy half gebied uit nie, daar op die 10 meter lijn van United. Dit is waar die assistentskeinsrechter gaan staan. Ja, die gordijn wat bezig is om te sak op die klap, Rakwee ook nou. Rakwee is nou redelijk gedaan. Nou hier vanaf het link het met die skool is die Sewes wat nou gaan beginne. Sewes Rakwee wat nou gaan beginne. Ons kyk wat maak hulle. Yunam, hulle het bal in hand. Yunam. Hulle kry hom in die hande, is Karelse wat hoog gerank het daar, kry die bal in die hande. Yunam, dan is Yunam, hulle het nog die bal altijd in die hande daar, kom hy in United se kant toe. Hummel, uit baie spoed hierdie kant. Hulle is moeilike man om vast te vaat, maar hulle duik vir hom weer by die kantlijn uit. Feitlik op die selfde plekkie, as wel hom nou net uitgeduik het, is Sharif Titus. Hy is self een spoedvraat, uit vir Hummel daar uitgeduik op die kantlijn.
Wat maar sê, goed gedoen, ou maat, goed gedoen. Kom ons kyk wat maak hulle. As die Oscar Lambert sê, daar's plaasvervangers in veld kom. Kom ons kyk wie kom af. Van Vieren kom af. Is dit Van Vieren? Of is dit Vries? Moet jy seker wie daar afgekom het nie. Kan Nimi. Kan Nimi kom sê weer hier vir Kaura. Kom sê kan Nimi. 21 is die man wat op die veld is. 21 is Humphries. Humphries wat op die veld is. Kyk wie hy vervang. Jy sien ons nou nie meer daar nie. Joen, hulle skop die bal ver veld op, ver veld op. Die man hier in die bal in die handen kry van United. Mooi die lig uitgevat, het was Vries gewees. Is nog een Stevens, hy is op die bal veld nog. Hy vat die bal voor en toe, Hummel wat hier so sit op die kant. Ek sien die Neetling is nog op die veld. Ek het nie gesien wie nou af is daai nie. Dit kan wees Blom wat ook afgekom het vir United. Hom nou nie op myself nog gesien nie. Ons kyk Younem, hulle kry die bal daar in die loskram uit. Ah, is groot man wat hulle wat hom al vorentoe vat. Lyk mens April wat hom al vorentoe gevat het nou. Humphries, hy bedui hierdie spel daar. Ah. Ons kyk wat sê meneer Oscar Lambert. Hy wys is 'n skram vir United. Hy wys skram vir United, aangeslaan deur Younem. Swanepoel, hy vat so daar meneer Oscar Lambert. Hy sê meneer Lambert, ek het 'n bietjie seer man. Het lyk vir my hy bloei ook. Lyk vir my hy bloei bietjie daar. Ja, inderdaad. Seker net 'n bloedbesering. Ons kyk of hulle man gaan opstuur vir hom of of hulle vir hom gaan wag. Swanepoel, hy loop hier kantlyn toe. Lyk vir my hy sê baie lus om meer te speel ook in elk geval nie. Humphries. Humphries het inderdaad vir Jansen van Vieren vervang op skramskakel. En dan is het Tron is die man wat nou daar op die veld kom draf. Is het hy? Nee, dis nie hy nie. Dis Goliath. Goliath wat op die veld draf. Hier is nog een man, Hummel. Hy word van die kant van die veld af gehelp. Hummel word van die veld af gehelp. Wie is terug op die veld nou? Slot is nummer... Is nummer 20. Nummer 20. Nummer 20 is by ons Greiling Koopman, maar hy is beslis nie Greiling Koopman nie. Wat nou daar is nie. Is beslis nie Greiling Koopman wat nou op die veld is daar nie. Kan het hy wees? Nee, nie doodseker nie. Kom ons los het maar vir later. Sakkel in die skram. Kom ons sakkel in die skram daar. Humphries. Is my wat die bal in die hand het daar. Bal in te gooi. Gooi hom in. Skop hy Andrico van Sail. Skop die bal veld op daar, Younem, hulle die bal in die handen gekry, daar is een strafskop. Strafskop vir United, strafskop vir United, wat sê meneer Oscar Lambert? Manne van Younem, hulle gooi hulle handen in die lucht, hulle kan nie geloof wat nou hier gebeur het nie. Hulle sê dit kan ons nie wees nie. Hy sê hy is ingestam, hy is afgestrek, en nie lang is afgetrek in die skram. Afgetrek in die skram. Ja, is een kort armpie gewees daar. Nie heeltemal wettig is nie. Heeltemal een wettige ene gewees daar nie, maar nou ja. Ons kyk, Andrico van Sail, hy skop die bal uit, hy skop nie ver uit nie, maar hy skop hom uit. Is baie belangrik. Plaas die spel tussen die 10 meter en die 22 meter van Younem. Dis van waar hulle wil speel. Goliath, hy is nou op die veld. Goliath is op die veld nou. Hy is op die veld, Gerard Thirion is nog daar, so hy kom voor hy speel in Swanepoelse plek. Win maar rust, hy die bal in hand nou gekry, lekker hoog gerang daar, United sal graag die losgemaal weer al aan die gang sit, dit maak hulle ook so, laat loop hulle met hom. United, loop hulle met hom, bal in die hand, hier aan die achterkant daar, die bal is een bietjie verbrokkel, loop hulle nog met hom, gaan hulle grond toe, Goliath, hy die bal in hand daar, hier, jammer nie, Goliath nie, is Benadi, hy kom voor hy speel, Neil van Vierense plek, Handlok in Benadi, Skandi, Achim, Kali wat hom losbreek daar, hy ruk hom los daar, dis United, hulle is op pad doelijn toe. Hulle is op pad doelijn toe, Andrico van Sail. Hierdie kan daar, is Lotbert 20 daar. Volgens ons is het Greiling Koopman, maar dit lyk nie vir my, is Greiling Koopman daar nie. Hy sê, meneer Lambert sê, Younem, julle was om kant gewees. Younem, julle was om kant gewees, gelukkig vir United. Want hulle die, dan het wat, dit, is nummer 1 is terug. Nieuw van 4 is terug. Hy moet ons mooi kyk, wie speel wat nou, win maar rus sê. Meneer Lambert, ek gaan hierdie skop voor die palen vat, want ons wil graag
Ons wil graag nader kom. En elke puntjie help om te kerf van hierdie voorsprong van UNAM. As hy nou oorskop, dan beteken dit as hulle 2 punte agter. Net 2 punte agter. Soveel makliker om daarvan af te slaan. Van Marist, hy het nog net daar die eerste skop verbrou. Daarvan af het hy weer geen fout gemaak nie. Die manne wat hard praat daar by UNAM, praat hard, discipline moet regkom, sê hulle, Van Maris, maak nie een fout met hierdie ene die. Telling is 27-25, Van Maris wat slaag met die doelskop, reg voor die palen slaag met die doelskop, maak hy nie een fout nie. Dis in die palen deur, dis waar hy is. En soos hy moet wees, ja, dis in die palen deur, skop hy om. Kom ons kyk daar, Kanji, ek kry die bal in die hande, kry hom weer beheer, maar hy gaan nou tel as hy aanslaan, baie, baie amper het hy hom in die hande gekry weer, het hom baie amper weer aan die hande gekry, so getas daar die bal, maar is die UNAM skram, amper half wat tussen die 10 meter en die 22 meter van United, bietjie nader aan die 10 meter darm van United, dis waar het is. Skop die bal af daar, kom ons kyk daar. Kali, kry die bal in die hande, slaan hom aan, amper weer het hy om in die hande gekry, maar toch nie. Amper maar nie stamper nie, soos hulle sou sê. 27-25, nog so 23 minute wat oorblij in hierdie tweede helfte. Junem wat nog voorloop, hulle het nog nie een keer achtergeloop in hierdie wedstrijd nie. Wat gebeur daar? United, vastkop United gewees, nie, toe nie. Junem het hom daarom in die handen gekry nog. Sal ingooi in die vaste skram gewees, hulle het hom gekry. Vir oomblik gedink, United het hom vastkopie gehaak daar, maar het nie, Kanimi, hy vat hom voor en toe. Kanimi, hy vat hom voor en toe. Wey is die man van die veld, April het in sy, April is hy aan hom speel, dis die binnencenter. Dis van Wyk, nie jammer, Martin. Hy daar ingesnui, kom sy team, Aitembo, Sunday Aitembo, die bal achter hulle, Sharif Titus, hulle moet nie vir hom spasie gee nie, die weet hulle ook, hulle gevat hom baie, baie vinnig vast, Sharif Titus, nee, daar is hulle strafskop vir UNAM gewees, van die kant af ingekom, sê meneer Oscar Lambert, United, dis 'n strafskop, wat gaan hulle maak, hulle gaan pale toeskop, dis Benari, Benari, loskakel uit die bal in die hand. Hy gaan sê, ons gaan pale toe gaan. Ons gaan probeer ons voorsprong weer bietjie rek. Gaan hy 5 punte voorsprong weer probeer terugkry. En dis waarmee hulle sal voorloop as hy suksesvol is. Met die skop. Nou, hy het die skopegel gekry daar. So groene waarmee hy skop. Manne van die Southern Kings, hulle het met so pinke. Wat hulle mee gewerk het. Benari, tree terug. Kom hy voor en toe, Benari, kom ons hou hom daar, wat maak hy met hierin, hy koes, bale toe, maak hy een fout nie, hulle is weer 5 punte voor, 30-25, Men sal nou wel dink dat United sal nou 'n brace moet slaan om voor te kom. 30-25, dis die telling nou in die guns van UNAM. Hulle het nog die hele wedstrijd voorgeloop. United nog een keer voorgeloop hier. En een mens kry die gevoel dat United sal nou moet 'n brace slaan. Hulle sal nou die voortou moet begin neem. Dat sal nou wel, ja, is maar die gevoel wat die mens het. 20 minute oor, laaste kwart van hierdie wedstrijd. Andriko van Sail, hy skop hom lekker hoog in die lucht op, hangskop daar, UNAM, hulle kry hom nie in die hande nie, United kry hom toch in die hande, hulle kry hom in die hande, kom hy terug daan toe, Humphries, hy kom skramskakel speel, gee hom hy daar na Lambrecht toe, hy is die groot slot daar, Lambrecht, sterk op sy voete, kry hy die bal terug, Humphries, Andriko van Sail, nie, dis die, is Gerard Tyrion, Goliath, is dit hy, of is dit Benari vir United, kom voor hy speel daar, Humphries, geel my het, Kali, hy sterk,
Hazeman wat die bal in die hande kon kry vir United, is baie jammer, nou het Juneman in die hande, is Van Wyk. Van Wyk meer Eder Martin, dis die buitencenter van Juneman. Daar is een groot gestoei daar in die middel van die veld ontrent. Ja, ach kom hy nou, waar gaan hy kom, Juneman, lyk toch of hy dan gaan, hy kom na Juneman se kant toe. Inderdaad, kom hy uit op die veld nou. Voor Juneman is het besser. Hy lyk, wanneer kom skramskakel speel in die plek van Sunday, hy Tembo. Besser, kom hier die kant uit aan hulle toe, hier is Juneman, Sharif Titus. Hy het bitterlik baie spoed, baie spoed. Hy is haastig met sy voete. Hulle gaan palen toe. Dis die slot. Haitembu. Waar die drie gaan druk, maar is Sharif Titus wat met sy spoed die ding gedoen het. Hier teen die kantlijn af, baie vinnig gewees. Toe hy wat die moeilikheid beland het, het hy die bal uitgegee. Is Juneman. Het voorloop, nou, hy het hulle voorsprong nou gereg, skielik met 10 punte met die doelskop wat nog kom. Hulle skielik hulle voorsprong ver gereg nou. Mens sou dink dat United moes volgende punte aangeteken het as hulle enige kans sal staan. Hulle die bal baie vinnig geskuif in die achterlijn af tot in die hande van Sharif Titus. Hy het goed gedoen, ver gehardloop. Toe hy die vorige keer word, toe scheen net hy daar, hy Tembo, die slot, vier slot, en hy draf deur en hy druk die drie achter die doel, en dis wat hy hoort, 35-25, doelskop wat moet kom, hulle maak geen fout in homie, 37-25, skielik is dan United 12 punte achter, nou wonder een mens of hulle nie maar een paar keer ons kantlijn toe eerder gegaan het nie, maar nou dis te laat, dis water onder deur die brug nou, nou is het water onder deur die brug. Tydraakman, natuurlijk, ons laatste kwart van hierdie wedstrijd, nog so 17 minute, bietjie meer as 17 minute oor te oorblij in hierdie helfte, in hierdie wedstrijd, in elk geval dan nou ook. United, nou tyd om hulle koppe recht te kry, win maar rust. Omaat, nou is dit die tyd om hard te praat met jou manne, hy sal nou die troepe sy koppe moet recht kry, vinnig, anders gaan hulle die moeilikheid beland. As Juneman, dis die 5 slot daar in die keer. Dis Karelse, hy wat breek weg daar. Hy gee die bal aan daar. Karelse is nog altijd Juneman. Hierdie keer slaan ongelukkig die bal aan. Nee, die 3 word toegekend. Dis Juneman wat nou so maak. Hulle maak nou een mok. Hulle gaan kyk, dink ek nog daar. Hulle gaan kyk vir die aanslaan. Ek dink hulle gaan kyk vir die aanslaan nou. As die studenten is Juneman ondersteuners, hulle is baie opgewonde oor hierdie ene. Kom ons kyk bietjie daar. Harry bal is daar ook aangeslaan gewees, dink ek. Inderdaad so. Ek dink Harry bal is aangeslaan. Met Oscar Lambert. Aanvankelijk het hy gesê, is het 3, maar hy sy hand so opgelig en laat sak. Die tyd uitgewys gehou. Kom ons kyk, Juneman, hulle dink nog het was het 3 gewees. Tyd is eers af nou. Tijd is af, vir nou. Hulle kyk. As die man daar is Louis, lyk my, hy het al gestel. Hy wil al stel, hy reken dis 'n 3. Hy reken dis 'n 3, Louis. Hy wil al skop. Win maar rust, hy staan nog daar met meer Oscar Lambert. Ons kyk weer daar, wat my is hulle weer een keer daar vir ons. Was Plaikie, wat hard gehardloop het daar, die bal uitgegee. Daar na die ander kant toe, dit was na Andrews toe, denk het my, die bal uitgegee, of het kon daar ook besser gewees het. Hulle om die nommers te sien, kom ons kyk wat sê meneer Oscar Lambert, hulle beraadslag nog daar. Dis Louis die heel achter van Juneman, hy het die bal gestel. Hulle is in 'n goeie gees, hulle reken dit was 'n 3 gewees. Meneer Oscar Lambert het nog nie besluit of het 'n 3 was of nie. Hy besluit nog. Hy kyk nog daar na die grootskerm toe. Hulle moet bepaal of is die bal vorentoe gegaan, dink ek. Was Karelse wat ver gehardloop het, gee die bal uit daar. Van 21 is besser af, dink ek, was hy vorentoe gewees. Ek dink so, meneer Lambert. Dis daar waar jy nou die besluit moet neem, meneer Lambert.
tussen jou en die assistentskeisregter en die televisie wedstrijdbeampte. Moet julle nou die beslissing neem. Lambert kyk nog weer, lyk wel hy kyk so 'n bietjie verder terug ook. Vandaar waar Karlse daar deur die loskram gebreek het, kyk hulle van daar af. As baie ver, wat hulle moet sien in die televisie, die strijdbeampte, hy is die man wat die roep moet maak, lyk het vir my. Dis dan raak het al hoe kouer hier op die hakiekantjie op rugby stadion, en wanneer daar op die veld, hulle raak hoe koud, Winwar sê, meneer Lambert, dit is vorentoe, jy kan dit mos sien man. Hy het al klaar besluit. Maar nou ja, nou net het hy ook al klaar besluit, dit was 'n 3 en toe was het nie 'n 3 gewees nie. Toe het hulle beslis, hy was opgehou gewees. Toe het hy daarom 'n strafskop gekry vir sy werk. Ja, interessant het toen jy hulle win waar is, staan nou wat hy sê, man, hulle kan nie sien nie, man. Maar hy mag ook nie te veel praat nie, want dan kry jy dalk ook moeilikheid. Kyk nog daar. Ek kyk nog daar. Is daar van Besteras, dis daar waar die moeilikheid is. Dis waar hulle wil kyk. Sy vorentoe was. Hy sal amper sê vir United se part, hoop jy was vorentoe gewees. En dit sal baie sleg wees as hulle nou nog 'n 3 kon afstaan. Nou 'n 3 afgestaan het, dan raak dit nou bietjie buite hulle bereik, heel waarskynlik. Plaatjie, hy die bal vorentoe gevaar, dan gee hom hy daar vir Bas Besser kry weer die bal in die hande daar en dan sit hy dan val hy oor daar vir 'n 3. Hy reken dit is 'n 3 en wat Unium gereken het is 3. Paar manne wat hande klap daar. Andrews wat sê dis 'n 3. Almal van Unium sê dis 'n 3. Met Oscar Lambert hulle beraadslag nog. Praat nou daar met die televisie wedstrijdbeampte. Tussen word het al kouer en kouer en kouer. Die manne sal met strek oefeninge doen nou op die veld. Hulle raak nou koud. Oscar Lambert, hy verduidelik daar vir Winmar Rust iets. Kyk, Winmar Rust sal jy nou moeilik oortuig van enige iets wat nie in sy guns is nou nie. Gandhi kom stap ook nader, hy wil weet meneer, waarna kyk ons nou eindelijk en hoekom vat het so lank. Dus kyk wat sê meneer Lambert, hulle gaan lyk my pale toe gaan vir die drie is toegeken. Dis baie sleg Denise vir United hierdie ene. Maar die telling raak nou skielik 42-25, dis wat die telling nou is, so dis nou baie moeilik vir United om terug te kom, daar 16 minute oor in hierdie wedstrijd, wat baie moeilik gaan wees van hulle om terug te kom, want hulle sal baie punte moet aanteken, en Unium, hulle sterkte is in die lug, as ons vir Louis dophou, of hy nog 2 punte kan bijvoeg, hy gaan nog 2 punte probeer bijvoeg, kom al op, Louis, hy is nie daar nie, 42-25, dis makkelijk, 17 punte, wat moet uitgewis word, dit beteken, hulle sal moet meer as 3 keer punte aanteken, 2 verdoelde, 3 in 'n strafskop, dis wat hulle gelyk op sal laat trek, 3-3 sal hulle laat voorloop, dit is as Unium geen verder punte kry nie, United, het so'n bykie hier rugby les of wat geleer word, lyk het vir my hier op die hakiekantjie op rugby stadion, hier Unium vanaand, hier Johan Diergaard, een van die sterkere betere afrigters in hierdie land ook in elk geval, hy het baie sukses met Unium. Help natuurlijk ook hulle studente, hier achter is het Neil van Vieren, hy gee die bal uit daar. Fries toe, die man wat die geel kaart gekry het, hy skop hom net daar in die hande van die Unium manne, dis wat hulle graag wil hee, dis wat jy nie moet doen nie, jy moet die bal weghou van hulle af, as jy die bal in hulle hande skop, is dit baie makkelijk vir hulle, is dit lekker, is Fries. Hy die bal teruggekry daar van die loskram, maar die bal word afgevaat. Maar is nie Oscar Lambert wat sê nie, dis nou. Ek dink Winmar is gaan van nou af, gaan hy net kantlijn toe gaan. Ek dink hy gaan nou meer. Hy sê van Rico van Seilskop, jy uit asjeblief so ver as moontlik en so nader as moontlik aan die doellijn.
Want ons moet drieën druk nou vinnig, baie vinnig met ons drieën druk. United, kom ons kyk of hulle kan self optel hier vanaf. Of hulle hier vanaf mekaar kan, hulle self kan optel. En Oscar Lambert wat besluit het, dat daar die ding was nie aangeslaan nie. Die bal was nie aangeslaan daar van Besser af nie. En daarom het hy die drie toegeken. So bykie meer as 5 meter uit, seker so 8 meter. 8 meter ontrent, dis waar United weg is van, hulle, van die doellijn van UNAM af. Hulle het aanvallende lijn staan, is Gerard Tyrion. Hy kan die bal ingooi in die lijn staan in. Gerard Tyrion, kom ons kyk waar gaan hy. Blom is van die veld af. Rankai Hoogta, dis nu die Neetling. Hulle speel nou op hom daar, nu die Neetling. Hy is lekker makkelijk om op te tel, hy kan hem hoog optel. United, statische losgemaal nou. Losgemaal raak statisch, dan gaan hulle voor en toe met hom. UNAM, probeer hulle best, wel op die grond daar. Is daar een man oor die doelijn, nog heel te mal nie. Baie nawe in die doelijn, dis wat United nou is. Hulle wil graag een 3 druk nou. Hulle graag 3 druk, dis leven en dood vir hulle. Hulle moet nou een 3 druk. Hulle moet nou een 3 druk. UNAM hou hulle nog weg van die lijn af. Hou met UNAM, pas op. Hulle verdedigers moet wegrol. Verdedigers moet wegrol nou. Dis baie nawe in die doelijn. Wat sê die banden daar? Is hulle oor die lijn? Is hulle oor die lijn? Wat sê? Stenskeisdrechter, oh, ons gaan weer kyk. Ons gaan weer kyk nou. Ons gaan weer kyk. Ons kyk daar, Stenskeisdrechter, meneer Oscar Lambert. Hulle gaan een bietjie beraadslag hou. Tijd is af. Ons gaan weer kyk. Time out. Kali wees dis tijd uit. Hulle gaan kyk. Praat daar met die assistentskeisdrechter. Hy was nader daar. Het was aan sy kant gewees. Ja, ons gaan kyk. Ons gaan weer kyk. Weet jy wat hulle als gaan kyk nie, maar hulle gaan kyk. Lambrecht, hy is so bietjie stijf nou, lyk het vir my. Die groot man. Hy gaan nou op sy knie weekie sit. Ons kyk daar wat besluit hulle nou. Hy moeilik ons te sien wat daar gebeur het. Hier van waar ons staan. Hulle is bietjie nader nou, meneer Lambert. Sy assistentskeisdrechter, hulle is een bietjie nader. Ja. Ja, ons kyk wel wat gebeur. Hy moeilik om te sien, die man is in een bonnel daar oor. Assistentskeisdrechter, hy was die naaste gewees. Want maar is beduie weer, ek kan nie dink wat hy beduie, hy kan beduie, dis 'n 3 man. Is makkelijk, kan julle sien nie, hoekom kyk julle so lang? 13 minute speeltijd oor. So opstaande stryd hier vanaf vir United. Baie, baie groot opstaande stryd. Hulle sal nou moet punte aanteken aan mekaar, aanhoudend. Om hierdie wedstryd te kan wen. Nou, hulle kyk nog daar, of die bal regtig oor die doellijn is, of hy geplaas is, of hy nie opgehou is nie. Moeilike story. Kyk, niemand weet regtig nie. Ek sê nie die man wat die 3 gedruk het. Hy sal weet of het gedruk is of nie. Is nie 3 nie, sê meneer Oscar Lambert. Nie 3 nie. Wat hy wel doen is, lyk my, hy gee strafskop vir United. Hulle gaan kantlijn toe skop. Hulle gaan kantlijn toe gaan weer eens. Henrico van Sail, hy is die man wat net die bal moet reg het, daar uitskop. Hy skop die bal, maak hy ook so. Skop die bal uit, 5-3 van die doellijn af, 5 meter van die doellijn af. Dis waar die bal uitskop. Gerard Tyrion, hy kan die bal ingooi. 3 nie toegekend gewees nie, het was nie die 3 nie. Kom maar nou, blaie blaasvervangers op. Dis al Mornay Blou, kom op die veld daar. As 2 manne, of het UNAM ook van die, op die veld kom nou. Die verre nommers te sien, Mornay Blou. Wat gaan hy speel? Wie vervang hy? Hy vervang, lyk my, van Henrico van Sail. Henrico van Sail, hy kom speel heel achter Henrico van Sail, Mornay Blou. Dit was al Blou, soos hy ook bekend staan. Hy kom speel nou. Loskakel, skramskakel is moeilik om te sê, ek dink hy gaan daar ook loskakel speel, want Henrico van Sail is achter toe, Humphries, hy is die skramskakel op die veld gekom, is United dat omdryf nou, Kali, hy rek en hy sit om achter die doellijn neer, dis die Zerkman daar, 7 flank, Kali, wat rek en hy sit die bal achter die doellijn neer, is het 3 vir United, nou sit win maar is, hiervanaf kan jy glad die missie overnies, hiervanaf sal jy moet oorskop as jy span wil daar voorbij vat. As jy by UNAM wil voorbij gaan, dan sal jy nou vanaf moet alles oorskop. As hy, Kali, hy druk om. United sterk daar by die doellijn. Losgemaal, goed opgestel.
Om my mooi beheer en hulle is oor die lijn daar. Sterk manne, hulle is oor die lijn daar met hom. Ons overwin maar als dop. Hy die doelskop. Kom my paal, hy draai. Oh, maar is nie daar nie. Oh, moeilikheid. 42-30, dis die telling nou. 42-30, stel hy skop weer kyk van Winmarist. Oonies, nou, is nie daar nie. Senskynsregter se vla, bly af. Telling 42-30, 12 punte, 2 verdoelde, 3 sal het doen. Maar dit moet hulle eers gedruk kry nou. Jonam, tyd 11 minute, so 11 minute wat oorblij in hierdie wedstrijd. Volgens ons oorloosie, moeilik om die stadion oorloosie te sien. Meneer Oscar Lambert's oorloosie kan ons glad nie sien nie. Wow, United, hulle speel om daar kort teen die kantlijn speel hulle om. Maar die steelkant, toe gaan nie een groot steelkant gewees nie. United, Grille daar, tolle man net daar in die verdediging in. Kom die bal weer daar, brug hulle om, kom uit. Dat is in die handen daar van hem. Nu die neetling lyk het voorbij. Maar is United, hulle het nog altijd bal in hand, hulle wil 3 druk nou. Hulle besef, hulle moet nou 3 druk, dis al wat hulle nou gaan red. 3 druk. Alan, is nog hier rechtig het leie halfgebied uit nie. Meneer Oscar Lambert, sy hand is uit. Hy sê die duikman wat die duikslag weg uitgevoer het, hy het nie weggerol nie, Henrico van Sail. Hy is daar, dadelijk, hy wil kantlijn te skop, so vinnig as moontlik. 10 minute wat oorblij in hierdie helfte. En in hierdie hele wedstrijd is het 10 minute wat oorblij. Bal is uit, baie is goed gedoen, Henrico van Sail. Ver veld geweer, die Steinskeisrechter loop tot bijna op die 22 meter lijn. Op die 22 meter lijn van Jonam, Gerard Thirion. Hy is nog daar op die veld, hy kan die bal ingooi. Gratirion, hy kan die bal in gooi. Hy gaan hulle gooi. Goliath, 16 op die rug. Hy kom staan aan by Nudie Netling. Net achter hom is Benadi. Hy het ook kom voor hy speel. Nadi. Misschien nou wat maak hulle nou. Gaan hy op. Benadi, Niel van Vieren is nog daar. Heeltemal nie. Louis van de Westhuizen is nie meer daar nie. Ach, jammer nie. Ja, Gerard Thirion is nog daar. Waar kom ek dan Louis van de Westhuizen? Hy is lang al van die veld af. Want hy het van de Mubie in die Kings gespeel. Dis United. Hulle beheer nog die losgemaal. Beheer die losgemaal nog altyd. Hulle beheer nog die losgemaal. Hulle wil drie druk nou. Ver veld gewen alreeds van die losgemaal nou. Kom ons kyk om daar. Is Winmarris. Hy is die man met die bal in hand. Hy is die man met bal in die hand. Daar is die hand nou uit van meneer Oscar Lambert. Weer een keer. Straskop United, hulle vat hom vinnig hierdie keer. Vinnig gevat hier United, kom ons kyk wat maak hulle met hom. Vinnig het ek skoppie. Haas het drie vir United. Man wil opstaan met die bal, is het Tosa Blou. Is het Wornay Blou? Ja, is inderdaad Wornay Blou daar. Raffi, ken ek so goed, ja, is Wornay Blou. Tosa Blou uit op die veld gekom. Plaasvervanger loskakel kon speel. Al daar, Tosa Blou, mikke mooi, ja, inderdaad, tol hy daar, dier die verdediging, hy druk die 3, hy gaan het makkelijk maak vir Winmarris, hierdie kene. As hy nou op is, dan is het, dan is al baie min punte verskil. Gandhi, hy het kom vraag hierso. Hy het lang in hoof van hulle twee het kom vraag, Winmarris, hy maak hier fout met hierdie ene nie. 37, 42, 37. Een verdoelde 3 sal het vir United wen. Verdoelde 3, drama. Hier in die laaste minute daar. Dis United, hulle sal nou moet verdedig. Hulle het bars en hulle sal moet aanval terselfde tyd. Hulle is 5 punte achter, hulle 7 minute tyd om het uit te wis. 7 minute tyd, dis drama. Unam, hulle skop die bal baie diep af nou. Soos die mens sal gedink het, ja. Skop die bal af daar, hulle krij United bal. Oh, Savan wat dwars deurbreek daar. Hier is Grots moet nou aan die gang daar. Hier is een man wat baie hard loop daar, dis die nummer 14 Vleel. Dis nummer 14 Vleel daar, sy naam nou vinnig met ontwikkeld met de Stevens. Hy het ver gehard loop daar, kom die bal uit na United toe, hulle wil nou 3 druk. Dis Kanjo, die groot center, die buiten center daar van United, Henrico van Sail, hy is daar.
Geel die bal uit daar, wie sit? Humphries wat die bal in die hand het. Humphries, hy plaas die bal aan Rico van Sail, hy is weer skramskakel nou. Geel die bal uit daar na Junem toe, ach. Geel die bal uit daar, Junem wat leid, duik daar aan die andere kant van die kantlijn, maar hulle het ver veld gewen, United. Baie ver veld gewen, kom ons kyk wat sê meneer Oscar Lambert. Dink hy het beslis, dis 'n vorentoe aangee daar gewees. Wat sê hy daar vir Junem? Hy praat daar met hulle. Kom ons kyk wat sê hy. Meneer Oscar Lambert. Beduie nog daar. Ek dink toch hulle gaan dalk die lijn staan vatte. Wat sê hulle? Win maar sê, wacht net so bietjie. Ek praat nog daar. Ek praat nog. Ons praat nog hierso. Nou gaan hulle toch die lijn staan vat. Dis Junem. Ek dink is Junem met die bal. Hulle kan hem ingooi daar. Aan die andere kant, ja, is inderdaad. Hier staan Gerard Thirion met sy hande op sy knieën. Hulle verloor wel eens waar die lijn staan. Gerard Thirion uit, bal in hand vir United. Hier is drama. Wat sê meneer Lambert? Hy praat daar met Karelse, is die nummer 5 slot. Praat daar met Karelse. Hy gaan hom 'n kaart gee. Inderdaad, gee hom 'n geel kaart, Karelse. Junem, kry 'n geel kaart. Nou is dit 15 teen 14. Hulle vra baie tyd is daar oor, strafskop. Strafskop, hoog. Henrico van Sail, hy kan kantlijn te skop. Hier is drama. Hier is groot drama nou. Hier op die Hagie Gankom Stadion, dan ben die Rugby Unie se Premier Liga finaal. Is hier groot drama nou. Is United. Hulle loop met 5 punte achter teen Junem. Hulle het nog nie een keer voorgeloop in die wedstrijd nie. Kan hulle hier in die doodsnikke van die wedstrijd doen? 5 minute oor in die wedstrijd. 5 minute oor. United, hulle moet die bal kry in die lijn staan, dis hulle eerste minuut, win maar rust. Hy doen goed, hy rank hoog daar om die bal in die hande te kry. Dan loop hulle met die losgemaal. Hulle loop met die losgemaal nog altyd. Hulle is nog altyd op, is Junem, die wand is uit. Meneer Oscar Lambert se hand is uit reeds vir 'n strafskop voordeel. Ha, inderdaad, gee hy weer die strafskop voordeel. Hy sê van die kant af ingekom. Ek dink is United. Sê is van die kant af, side entry, dis die ding daar. Van die kant af ingekom, Junem. Kom ons kyk hier, die manne van United, hulle is op die voete, die ons wat al van die veld af is op die voete. United, hulle kan nou 5-3, 5 meter lijn, dit is waar het is, 5 meter lijn. Meneer Oscar Lambert praat daar met Gandhi, die kaptein van Junem, hy sê praat met jou manne, ek dink uit hulle gewaarskie dalk nou. Groot drama hier in die doodstukke van die wedstrijd. United, Junem. Hulle wil daar die losgemaal, so vinnig as moontlik stop. Allee man, baie sleg van Junem. Kom ons kyk, kom die bal uit. Goliath hier is Benadi. Die groot vooruit daar is Benadi. Hulle gaan kyk. Ho, groot drama, as hulle kyk. Groot drama nou. Hulle is nou daar by die groot skerm. Kyk of Benadi of wat dalk twee bewegings was, dink ek. Dis seker wat hulle wil kyk. Maar as United nou hier punte aanteken, dan gaan dit moeilikheid wees. Tyd is af. Die ondersteuners van United reken dit was 'n 3 gewees. Kom ons kyk wat sê meneer Oscar Lambert. Hy is nog nie seker, lyk dit vir my nie. Kom ons kyk wat sê hy. Stap net so 'n bietjie weg daar van die spelers af. Kom ons kyk weer daar. Eerste keer is hier reg nie. Dis Benadi. Hy het gerek daar. Ek dink hy was 2 bewegings nie. En hy was oor die lijn ook gewees. Wat sê die steinskinsregter meneer Oscar Lambert en die televisiebeampte? Hy sê het was nie 'n 3 nie. Hy sê het was 2 bewegings. Hy sê is 'n aanslaan ook gewees. United. Daarmee saam. Lyk vir my dit gaan 'n skram wees. Strafskop, hulle gaan weer kant uit toe gaan verseker, win maar rust. Wat maak jy nou? Ha, hy sê Henrico van Sail kom nader, kom skop hom uit, ons moet daar die drie druk, ons moet hom verdoel. Daar staan Vreiling Koopman, hy is nog op die veld nie, hy staan met sy hand op sy syde daar op die paviljoen. Sien ek nou. Wat gaan United maak? Hulle het hom inderdaad uitgeskop. Ja, hulle kan net al die balle van die veld af kry. Daar is net te veel balle. Gerard Thirion. Junem sonder steeners. Wat keer? Sê julle moet keer. Dis al wat julle nou moet doen.
Haas die 3-0 vir United. Dis weer 'n keer Harry Grootman Kali van die 3 druk vir United. Dis gelyk op nou met die doelskop wat nog kom. Kali lyk het weer, was het weer hy gewees. Inderdaad lyk het vir toch so van die 3 druk vir United. Groot opgewondenheid, Kali, daar het hy gestaan, het gesê, gooi hom vir my man, gooi hom vir my, hier is een gat, ek sien hom. So groot as een waanhuisdeer het hy gesê. Kyk daar, kry die bal daar, goed gedoen Kali, goed gedoen, baie goed gedoen, druk uit die drie, win maar rust. Is die man wat met oorskop, groot vreugde nou vir United. Is Kali sy tweede drie alreeds, win maar rust het gestel, hy mag hier nou een fout maakie. Hy mag hier nou een fout maakie, win maar rust. Kom ons kyk. Groot, die is Malkoe ook hier op die veld. Ah, win maar is, hy maak hier fout nie. United loop voor, eerste keer in die wedstrijd. Loop United voor met die skrale, twee pintjies. Net twee pintjies wat hulle voorloop. United sonder steeners. Alles spring op en af. Daar is nie meer baie tyd oor in hierdie wedstrijd nie. Daar is nie meer baie tyd oor in hierdie wedstrijd nie. Ja, die blauwe machine, alles nou aan die gang. Die Filistyne, win maar rust, hand is in die lucht. Toe die bal tref al reeds, hy het geweet, hy is oor. Hy het geweet, hy is oor, 44, 42, 44, 42. Lyk my, dis een strafskop daar. Is het Junem wat nou een strafskop gekry het daar, lyk het vir my so. Inderdaad, United wat een strafskop gekry het. Een strafskop vir United. Straskop van United. Wat gaan hulle maak? Hulle gaan kantlui die skop. Is bietjie ver vir die palen vir Winmar, denk ek. Maar is Enrico van Sail. Hy wil hom net so ver as moontlik uitskop. Maak hy so. Maak hy so. Tyd vykans verstreke, denk ek, in hierdie wedstrijd. Baie nawe en verstreke. United wat hier in die dood stink die eerste keer die voortouw geneem het toe dit regtig saak maak. Toen neem hulle die voortouw. Die baie geleentheid gaan om die voortouw te neem vroeger nie. Nou sit hulle losgemaal op, baie sterk losgemaal van hulle. Sit hulle op, Junem het nog die regtige plan gehad vandag vir hom nie. As een man wat bezig is met die broek te verloor, nou kan ek achter die foutie by my broek. Ek sal hom moet red. Ja, hulle gaan die bal nou net daar voorhou, lyk het vir my. Is die plan nou daar om die bal daar voor te hou? Hulle gaan die bal net daar voorhou, kom jy achter toe, sê hulle vir hom. Lyk my Gerard Tyrion wat hulle sê, hy beer voor en toe nog. Sê, hoekom nie nog 'n 3 druk nie? Ja, hoekom nie, hulle is daar in die halfgebied van Junem. Dis waar hulle nou wil bly, dis waar hulle wil bly. United. Ja, skop hulle die bal uit, dis die nieuwe Premier Liga kampioene. Vir 2019 is United, Traskow United, hulle het hier in die doodslikke van die wedstrijd. Het hulle vir Junem verby gesteek, Junem kan nie glo nie, hulle kan nie glo, hoe het hulle hierdie wedstrijd verloor nie, want hulle die hele wedstrijd voorgeloof, groot vreugde hier in die United kamp. Sam Vries, hy gee hom net uit van Enrico van Sailo vir Tosa Blou, vir wie het hom gegeet, hy sê, skop hom uit, maak die saak nou nie, skop hom net uit, dis die maklikste ding om nou te doen. United, wat hier in die doodstuk in die eerste keer die voortouw geneem het, en inderdaad, gee hulle vir Win maar rust, die grootse afscheidsgeskenk wat hy kon kry. Grootse afscheidsgeskenk wat hy kon kry. Geele vir Win maar rust hier aan die einde. Dis hom is het klaar. Ek dink is hom baie goed dat hy kan op die manier uittree. De Premier Liga trofee wat vir United, gaan bly vir die volgende jare wat. Ja, dis groot vreugde vir United. Win maar rust, ou Eister. Hy hang sy stewels op na hierdie ene. Dis nou klaar. Man om naam Jals, hy het baie goeie diens gedoen vir United. En hulle vreugde is baie groot. Baie groot. Junem. Hulle het hard gewerk om hier te kom. En ja, hier aan die einde is het Kali, daar die sterk man, wat sê, gooi vir my.
Hier's 'n gaping so groot so van hy's deur hulle maak so en hy's oor die doellyn. Hy druk die 3. Win maar rust, hy sy hande was in die lucht nog voordat die bal die paal is, want hy het geweet, hy is deur. En hy het geweet, dis klaar. Johan Diergaard. Groot vreugde. Landklas wat United die Premier League kon wen. En kyk, hulle was laas jaar in die finaal, verloor teen Wanderers. Hierdie jaar in die semifinaal van Wanderers gewen. Hulle het weliswaar daar van 'n vierde plek af, dink ek, het hulle geëindig om in die finaal te kom. En hulle maak geen fout hier. Toe dit saak maak, toe wen hulle. Groot vreugde vir United. En hartseer vir Unam natuurlik, nê. Is altyd so, daar is net een wenner wees. Beker kan nie gedeel word nie. Het was een baie goeie wedstrijd, as ons kyk die vreugde vieren. Ons wacht vir die trofee oorhandiging. Hulle het al een paar keer hulle geroep, maar die manne is nog nie daar nabij nie. Daar is nog groot vreugde vir die United manne. Hulle het Landklas in Premier Liga gewen. Aie Landklas. Maar dit is goeie werk. Goeie werk United. Toe dit saak maak, toe het hulle opgekom. Hulle het die uitdaging gevat. Winbaar Rust het baie, baie goed gedoen, denk ek, om sy spelers net weer op te beheer, hier na die twee vinnige drieën van Unam, toe het hulle kop een bykie gehang, dis United, en ek het gewonder hoe gaan hulle 17 punte uitgewis kry. Ek het nie gedink hulle gaan het uitgewis kry, maar hulle het inderdaad daar die 17 punte uitgewis. Jongspan hierdie van United, daar is manne wat nog baie rugby en hulle het baie jare voor het. Hulle kan bou, ja, Trasco United, hulle het dit gemaakt. Trasco United, lyk vir my, met Robbie Dixon daar. Okay, so saam met ons die wenne afrigter van Trasco United, die ga kampioene in jou eerste seisoen, Robbie, seker trotse oomblik vir julle. Yes, Andrew, die ouwens het so baie karakter gewys om terug te kom in die wedstrijd en ons het geweet ons met bal besit hou, die bal soveel as moontlik voorhou, hulle is so gevaarlik agter, maar yes, hierdie groep spelers is spesiaal, dis baie spesiale spelers in hierdie groep, ek dink hier is 'n paar ouwens wat regtig hulle hande opgesteek het, vul duiwes op haar planne toe moet maak, maar ja, ek is net super trots op die ouwens, hulle het soveel karakter gewys, al die harde werk deur die seisoen en ja, net super trots. So julle was in geen stadium in die wedstrijd voor nie, omtrent, so julle was in stadium 37-25 agter, so dit het gelijk of die game voorbij is. Dis die ding van rugby, jy het nie gewend door die eindvlek die geplaas het. Maar frustratie al twee kante toe waar die game aan betref het, maar jou is hierom deurgetrek. Dis maar rugby wat speel tot in die 80ste minuut, wat belangrijk is. So, win maar wat dan nou klaar maak. Sy loopbaan as speler uitree en miskien net in die bestuur en so nog betrokken wees, maar een lang speciale loopbaan met United gehad, miskien iets wat jy wil sê oor Winmar. Ja, ons het in 2014 die final saam gewen, ek en Winmar, en
Ja, Wernher is een speciale speler. Ik meen, die werk wat hij in Namibiese rugby ingezet heeft en die klapman wat hij is, is boe speciaal. Om zo committed bij een klap te blijven en 160 wedstrijden, dus vanzelfsprekend. So ek, hy is mijn beste vriend, so ek is super trots op hem. Geluk en geniet jullie oorwinning. Baie dankie. Samen met ons die africhter van FNB Unam, wat met 2 punten verloor het, baie harde eindstrijd geweest. Johan, jylle was die hele wedstrijd voor, dit het gelijk eindelijk asof United begrawe is in een stadium. So ek weet nie, wat sê, hoe het jy die wedstrijd gesien? Wel ja, het is baie interessante wedstrijd. Ek denk, bad calls went against us. Ons het foute gemaakt, onnodige foute. En aan die einde van die dag, ja, hulle verdien om te wen, so kom ons geef hulle die wen. Nee, julle het 'n baie goeie seisoen gehad, so op, ongelukkig daar op die einde dat die finaal wat dan weggeglip het van julle af. Ja, so maar in die geheel 'n baie goeie wat julle gehad het en 'n ja, klomp van julle spelers wat eintlik goed deurgekom het hierdie seisoen. Wel ja, ons daar's groot potensiaal by die universiteit. Ons moet net sekere goed in ons rugby reg kry om hierdie ouens eerlike en opregte geleentheid te gee om hulle rugby vorentoe te vat. Ek is nie bitter of snaaks of enige iets. Ek inteendeel, ek gun dit vir United. Hulle het net nooit opgehou speel nie. Great, good for them. Nee, goed, dis reg. Dankie. Dankie. Really presentation. Huh? Presentation. Okay. So guys, we're gonna give time for the presentation. Ja, ons is bezig met die prijsoorhandiging hier, die medaille-oorhandiging. Ivan Gaya, die vice-president van de Namibia Rugby Unie. Ivan Gaya, die vice-president, dan weer rugby in. Medaille is oorhandig, is die silver medaille vir Unam. Nie wat hulle wou gehad het, sekerlik nie. Maar nou ja, daar moet silver medaille wenners ook wees. Hulle was hier gewees. Die wens was hier om dit te kan. Daar is een man, hy vat sommer die rest daar. There is a check also for you to ask the captain in London to go forward to receive the United, you know, wat daarom ook 'n paar rand kry, silver medaljes. Ooh, dit is sommer wel lekker een, $60,000 Namibiese dollar is wat hulle kry daar van die Premier League runners-up vir die Namibia Rugby Unie. Kry hulle $60,000 Namibiese dollar nie te versmaai nie. Ek wonder wat die wens van dan nou gekry het. Sin. Ja, die gesigte sê alles. Baie glimlagte daar nie. Is nooit lekker om te verloor nie. Champagne smaak baie lekker uit die trofee uit. As jy dit kan doen.
kan recht krijgen, dan smaakt het baie, baie lekkerder daar. Gandhi, hij is die kaptein daar van Jonem. Check je daar op rol. Gelk is zeker allemaal in die bank. Baie nabij. Nou, die check zal nu niks meer van betekenen niet. Kijk naar Andrew Poelman wat gereed staan daar. Om dat te doen. Very good final that we've saw. Very action-packed final. Unfortunately, it got away from you guys there at the end. Yeah, of course, it's a disappointing one because obviously all that we had worked for during the year and during the course of the year didn't count for anything because it still comes down to a win is a win anyway. So no matter the fight, no matter what, the score, the win still is the win up until. So all done to United, they put up a good show. Yeah, so you guys had a great season, finished on top of the log, and also with a big points difference, lots of points scored. But unfortunately, then at the end, you United that never stopped playing. Yeah, of course, man. That's the disadvantage, man. Still, even if you have a great season, the final has to be put on, and you have to show up. So the ones that wanted it most. Got it. So yeah, again, congratulations to United. Right. So we are looking forward to then next season. United that took you guys out in the semi-final last year, this year in the final. But I'm sure you guys can, your new generation of guys that are coming through, you'll have a good chance again next season. Yeah, of course. Yeah, so we're looking forward to that. And yeah. I think one mountain at a time, and I think next year is another year. Yeah, thanks a lot. Right. Thanks a lot. Thanks, Andrew. Keep well. Ja, is groot vreugde nog altijd hier. De Hagie Gankov Rugby Stadion voor United natuurlijk. Anklaas, de Premier League had trofee gehad. En hierdie jaar het hulle rechtig recht gekry. Win Maris, de groot vaarwel gegee, Mirayvan Gaya. Zelf een man wat daar in die skram gesak het bij United. Was ook president bij United geweest. Nou visie president van Namibia Rugby nie. En die medaille is oorhandig. Groot glimlach op sy gezicht. Trots op die manne. Trots op die manne. Preida kry hulle medailles, goue medailles. Dan is dit nog 'n trofee. Dis die groot een, hè. Trofee. Wie zou kon denk met 17 punten achter een min tijd oor, dat United het recht als zo recht krijg. Hulle het inderdaad recht gekry, als ik denk, al was op daar die stadion net so bietjie meer as 10 minuten oor gewees. Toen is hulle nog 17 punten achter. Omdacht is daar. Vermeid ons dat blauw, hy is drie drukker gewees. Een van die drie drukkers gewees, plaatsvervanger opgekom. Goed kon doen. Die in het land. Ja, Robbie Dixon heeft een glimlach op zijn gezicht. Hij heeft daar speel voor United. Hij heeft goed gedaan. Voor mij zit hij denk ik is aan het eerste jaar dat hij afgerig heeft. En hij komt in de Premier League finale en hij wint hem. Hoe goed kan dit die wees niet? Hij trots vanavond. Robbie Dixon. De stier. Ja, die vrouwen zijn dus ook daar. Hartelijk van baie rugby spanne. Dingen bij elkaar hou. Baie keer. Hulle. Vrouwens. Lekker in medailles. Rutvreugde. Rutvreugde daar bij de United kamp. Traske United. En we weer rugby in die Premier Liga kampioene. Voor 2019. 2019. Groot afscheid van Win Maris. En de rest. Groot aan het land nog een keer vullen. Vooral aan de ondersteuners. Haas hier met Junem ondersteuners. Lekker het mij nou hoor nie. Het lijkt me zo min of meer. United ondersteuners nog hier is. Hulle is allemaal op het veld geweest. 100.000 Namibiese dollar. Van die Namibie rugby in die af. Dis wat in hulle kaste ingaan. Hulle dan baie blij daar oor denk ek. Is een handige geldie daai. Vloem my vry. Voor rugby klap. Yeah.
Baie baie dankie. Moet nou weer rugby. Win maar eens. Kom ons hoor wat dit uit te sê. Hy kry die trofee. Die limonade gaan lekker smaak. Daar sit nou die champagne. Daar is die champagne nou. Daar is die champagne nou. Ek wonder of hulle oorgelos het vir die trofee. Ja. Die ene het lang hy pad soms so hou daar. Kom ons vat 'n bietjie champagne manne. Dit smaak lekker. United, hulle skree nou. Groot opgewondenheid. Kanjo, jammer. Nee, Kanjo. Kanjo is hier by die center. Sterk manne. Vinies. As hy volgende naweek is ons terug van Wapens Baai, privaat hoërskoolse grond af. Al julle kusmanetse, julle kusbewoners, ons kom daar na julle toe. Nimmer weer teen die Sarin Kings nog hier op opwarmingswedstryd daar waar die gronde van Wapens Baai privaat hoërskool en vir die wat die daar kan wees hier, ons gaan dit weer vir u bring daar. Groot glimlagte, kyk hoe wind maar is. Waar kreeg jy groter glimlag as daai? Wat 'n mooi vaarwel vir hom. Man wat sy stewels uit hang oor die 100 wedstryde gespeel vir United. Die eerste span. Ja, champagne smaak lekker as jy gewen het. Dit is altyd so, kom ons kyk, hulle kyk of hulle win, maar rus daar in die handen kan kry. Spanbestuurder wat net so, hulle hou hulle so bietjie weg daar. Kyk my nou die paparazzi, hou hulle so bietjie weg daar. Hulle hou die paparazzi weg daar. Sal graag onderhoud met win, maar rus toe lê, dink ek. Net eers dankie sê, dink ek. Ah, die trofee, hulle wil het geniet, nog die oomblik een bietjie geniet. Manne wat net eers buig. Dankie sê. Hemelse Vader. Mooi gebaar. Belangrike goed eerste. Bobby Dixon. Hy sê net dankie vir sy manne. Hy sê dankie vir sy manne. Hulle het hulle kant gebring. Het hem trots gemaakt. Maar well done, van geniet het, van keier. Ik wil net die coach ook in geval is bid, sublief. Coach A. Dankie vir wonderlike voorreg, Here. Dankie, Here, vir opgewondenheid wat in hierdie kampus, meester en vader. En ons sê vir die dankie vir die jaar wat hier vir ons geseen het, meester en vader. Daar was stampe, daar was stoote, Here. En ons het zwaar gekry by tye, meester en vader. Maar hy het vir ons gegee, Here, dat ons die faith het om deur te gaan, Here. Hy was in hierdie game ook, meester en vader. Maar ons, wat mense vir ons afgeskryf het, Here. Maar hy het gewys deur hy geloof. Kan ons nog steeds sê vir jy. Dankie, meester, vir hierdie wen, Here. Dat is nodig vir hierdie klap, meester en vader. En ons weet, hiervanaf gaat ons het verder. Ek vraag, Here, dat jy moet hulle wees, die engele hulle behoed en bewaar. En dat hulle humble bly, meester en vader, in die naam van Jesus. Amen. Ons hier agter die kaptein en die voorsitter van Traska United, Winmar, so jou laaste wedstrijd, het voel seker wonderlik. Ja nee, dis al wat ek voor kan vraag, as jy nog beter die, vooral met die spanning en die drama wat die laaste 15 minute gebeur het, dit was erg, as jy Engels maar sê, fairy tale ending, dit was lekker. Ja, dit het in die stadion erg gelijk asof jylle is nou begrawe, dus die game is so by. Ja nee, dit is so, maar ek weet, ons het nog altyd, dit is een van United se keer mee ek oor die jare, ons sal nooit gaan lê nie.
Je kan ons nooit afschrijven. Ons het teruggekomen, je ouwens een karakter geweest en terugbekleed. En ons het nog gewend. Dus, dat is ongelooflijk. Ja. Dat is erg niet. So, jy maak nou klaar as 'n speler. Ja, baie uitstekende loopbaan wat jy by United gehad het, 160 wedstryde. Ja, sekerlik een van die voorste puntemakers ook. Wat sê Hannes se statistieke daar? Ja nee, dit is so. Dit was 'n goeie paar jare, 13 jaar. Ek voel dis nou genoeg. En ek kan nie vir 'n beter afsluiting gevra het nie. Dit is van drome hierdie. Dis kan nie daarvan drome en dit is 'n regtig groot eer gewees. Maar ek sal nog steeds betrokke bly as 'n bestuurslid, ja. Ja, wonderlik. So enige spesiale planne wat jy miskien vir volgende seisoen het, om die plan vorentoe te vat? Ja, nee, daar is maar 'n paar dingetjies wat ons nog sal beter maak en opknap en so aan, maar op hierdie oomblik sal ons net eers die wen vat en hom gaan geniet en dan sal weer regroup volgende jaar om weer van voor af vat. Ja, ek reis af. Baie geluk. Nee, dankie en waardeer. Ons reg. So dit dan eers al wat ons hier van die stadion af het. Wonderlike rugby wat ons vandag hier gesien het. Eerstens die reserve liga finaal wat Wanderers gewen het in die eindstryd teen Reward, oortuigend gewen het daarso. En toe Namibia wat natuurlik baie goeie terugvegpoging geloos het om daar agterstand uit te wis en die eerste wedstryd te wen teen die Southern Kings. Naalskraap in die laaste met die laaste beweging en dan nou ook hierdie drama wat ons nou sopas beleef het in die met United wat dan vanjaar se kampioene is in die Premier Liga van die Namibia Rugby Unie. En 100,000 check wat hulle daar gekry het, baie goeie bonus vir die klub. Gewoonlik vorige jare wat daar nie eintlik prysgeld betrokke was nie, so 'n wonderlike verrassingkie vir hulle daarso. En dit dan eers al wat ons van hierso het van die stadion af. Lekker aand verder.